Te midde van 'n snydende sneeustorm het 'n miljoenêr en sy dogter stilweg deur die park gestap, terwyl hulle probeer het om die pyn te genees wat deur die verlies van sy vrou gelaat is. Skielik sien die dogtertjie 'n jong ma alleen, bewende in die sneeu terwyl sy probeer om 'n baba toegedraai in 'n geskeurde kombers warm te hou. Die desperate uitroep, "Papa, haar baba vries dood." Verbreek die stilte en herleef die belofte om diegene in nood te help. Maar die daad van goedhartigheid wat daardie ysige nag begin, het uiteindelik veel meer as net liggame warm gemaak, dit het bestemmings verander. 'n Fyn moetreën het oor die geplaveide strate van Dullstroom geval, wat die lug selfs kouer gemaak het, daardie Juliemiddag in die Mpumalanga Hoëveld. Selfs met die ongunstige weer het toeriste rondbeweeg, beskerm deur jasse en sambrele, en die wintervakansie in die bekoorlike dorpie in die ooste van Suid-Afrika geniet. Onder die besoekers het 'n 42-jarige man hand aan hand met sy dogtertjie langs Hortensia weggestap. Riaan Botha was nie sommer enige toerist nie. Eienaar van Botha Tegnologie, een van die grootste tegnologiemaatskappye in die land, het die entrepreneur 'n klein familiebesigheid in 'n ryk van miljarde verander. Met 'n onberekenbare fortuin het hy huise in verskeie stede in Suid-Afrika en in die buiteland besit, maar geen een het hom soveel gemak verskaf soos die herehuis in Dullstroom nie, waar hy die winters deurgebring het sedert hy met Annelie getrou het. "Papa, dis baie koud," het Sine gekla, terwyl sy die rooi wolmis wat haar donker krulle bedek het, reggetrek het. Op 7-jarige ouderdom het die meisie dieselfde amandelvormige oë as haar ma gehad, 'n detail wat Riaan dikwels sy sluk laat sluk het om sy emosie te bedwing. "Ons is amper by die mooi uitsig bakkery. Ons gaan daardie warm sjokolade drink waarvan jy so hou," het hy geantwoord, terwyl hy sy dogter se hand liggies vasgedruk het. "En daarna kan ons by die boekwinkel ingaan om daardie nuwe boek vir jou versameling te koop." Die dogtertjie se gesig het vir 'n oomblik opgehelder, maar het gou weer ernstig geword. "Mamma was mal oor warm sjokolade met malvalekkers," het sy sag gesê. 8 maande. Dit was die tyd wat verloop het sedert Annelie die stryd verloor het teen 'n aggressiewe kanker wat haar liggaam binne maande verteer het. Maar voordat sy heen gegaan het, het sy 'n belofte by haar man afgedwing wat nou swaar op sy hart gelê het, om iemand te help wat meer nodig het as hulle en om vir Sine te leer dat seëninge gedeel moet word. "Wanneer gaan ons die belofte nakom wat ons vir mamma gemaak het Sine gevra, soos sy byna elke dag gedoen het. Die onskuldige vraag het Riaan altyd hard getref, soos 'n slag in die maag. "Gou, prinses," het hy outomaties geantwoord, sonder om seker te weet wanneer of hoe hy so 'n belofte sou nakom. Sy gedagtes was te besig om die besigheid te bestuur en 'n dogter alleen groot te maak om op daardie oomblik aan liefdadigheid te dink. Hulle het besluit om deur die Araucaria Park te stap om vinniger by die bakkery uit te kom. Die fyn reën het steeds geval en hulle klere stadig deurnat gemaak. Die eeueoue bome het 'n bietjie beskerming gebied, maar die yskoue bergwind het Sine laat bewe, selfs onder verskeie lae klere. Julie in Dullstroom kon onverbiddelik wees. Dit was toe dat Sine skielik stilgehou het en haar pa se jas se mou dringend getrek het. "Papa, kyk," het sy gefluister en na 'n bankie gewys wat gedeeltelik deur 'n groot Araucaria boom versteek was. Riaan het sy dogter se blik gevolg en 'n jong vrou alleen sien sit. Sy het nie ouer as 25 gelyk nie. Sy het slegs 'n dun jas aangehad, duidelik onvoldoende vir die bergkoue. Maar wat die aandag getrek het, was nie haar onvanpaste klere nie, maar die klein pakkie wat sy stewig teen haar bors vasgehou het, 'n baba toegedraai in 'n dun kombersie wat net so onvoldoende gelyk het soos die ma se jas. "Papa, haar baba vries dood," het Sine uitgeroep met dieselfde beskermende intensiteit wat Annelie altyd teenoor kinders getoon het. Die jong vrou se skouers het sigbaar gebewe van koue, wanhoop of albei, dit was onmoontlik om te sê. Riaan het gehuiwer. Sy jare in die korporatiewe wêreld het hom geleer om risiko's te bereken, om verdag te wees op ongewone situasies, om afstand te hou van probleme wat nie syne was nie. Dit kon 'n stryk wees, het hy dadelik gedink. Dullstroom was 'n relatief veilige dorpie, maar bedrieërs het oral bestaan. 'n Kwaadwillige persoon kon hom maklik identifiseer as iemand met besittings. "Ons moet help," het Sine aangedring en hom na die jong vrou getrek. Haar bruin oogies het gesmeek, identies aan die van Annelie. Dit was toe dat Riaan sy vrou se stem in sy gedagtes hoor echo, "Beloof dat jy vir ons dogter sal leer dat ons net so ryk is soos die lewens wat ons kan aanraak." Met 'n diep asemteug het Riaan homself deur sy dogter laat lei. Hulle het versigtig nader gekom om die jong vrou nie te skrik nie.
Toe sy hul teenwoordigheid opmerk, het sy die baba verdedigend teen haar bors gedruk en hulle met 'n mengsel van vrees en wantroue aangekyk. "Ons is oukei," het sy met 'n bewende stem gesê, haar aksent wat haar Durbanse oorsprong verraai het. "Ons wag net dat die reën 'n bietjie bedaar om die bus te vang." Sine, met die brutale kinderlike eerlikheid wat net kinders besit, het geantwoord, "Hier is geen bushalte in die park nie. En jou baba is baie nat en koud. My pappa het 'n warm kar." Die jong vrou se gesig het gebloos. Sy was 'n mooi vrou ten spyte van die diep donker kringe onder haar oë en die uitdrukking van uiterste moegheid. Haar oë, in skaars seegroen, het 'n glans van waardigheid behou selfs in sulke ongunstige omstandighede. "Verskoon my dogter se direkte manier," het Riaan gesê, terwyl hy neergekniel het om op dieselfde hoogte as die sittende jong vrou te wees. "My naam is Riaan Botha en dit is Sine. Ons wil nie pla nie, maar dit lyk regtig nie veilig om hier te bly met hierdie weer nie. Kan ons op enige manier help?" Die jong vrou het haar onderlip gebyt, duidelik verdeel tussen trots en nood. Die baba in haar arms het 'n swak, byna onhoorbare geluid gemaak. "Liede," het sy uiteindelik geantwoord. "My naam is Liede Stein. En dit is Miai." Sine het nader gekom, gefassineer deur die klein pakkie in die vrou se arms. "Kan ek die baba sien?" het sy met die sagste stem wat sy kon gevra. Liede het vir 'n oomblik gehuiwer, maar iets in die meisie se opregtheid het haar blykbaar oortuig. Versigtig het sy die kombersie 'n bietjie weggeskuif om die baba se gesiggie te onthul. Sy het dieselfde delikate gelaatstrekke as haar ma gehad, maar haar lippies was effens pers van die koue. "Hoeveel maande is sy?" het Riaan gevra, werklik bekommerd oor die kind se toestand. 2 weke, het Lize geantwoord, haar stem verstik. "Sy is op 3 Julie gebore." Sine het haar oë groot gemaak, verwonderd oor die inligting dat die baba so klein was. 2 weke. "Papa, ons moet nou help. Mamma sou dit wou hê." Annelie se naam, wat deur sy dogter uitgespreek is, was die laaste strooi. Riaan het 'n absolute sekerheid gevoel dat dit die oomblik was, die belofte wat hy aan sy vrou op haar sterfbed gemaak het voor hom gematerialiseer in die vorm van daardie jong ma en haar pasgebore baba, onbeskermd in die bergkoue. "Lize, ek weet nie wat jou situasie is nie, maar dit is nie 'n plek vir so 'n klein baba in hierdie koue nie. Laat ons jou help. Ek kan julle na die gesinsondersteuningssentrum hier in die dorpie neem, hulle het fasiliteite vir u." "Ek het vanoggend daarheen gebel," het Lise onderbreek, haar trots het plek gemaak vir nederlaag in haar stem. "Daar is geen plek tot na nuwe jaar nie. Alle skuilings is vol weens die winterfees. Toeriste het prioriteit in hierdie tyd van die jaar." Die wrede werklikheid het Riaan getref. In die toeristedorpie het die kwesbaarstes dikwels sonder opsies gebly gedurende die hoogseisoen, wanneer pryse die hoogte ingeskiet het en maatskaplike dienste oorlaai was. "Dan vind ons nou 'n ander oplossing," het hy met dieselfde vasberadenheid verklaar wat hy in deurslaggewende besigheidsvergaderings gebruik het. Sonder om toestemming te vra, het hy sy vlootblou kasjemiersjerp afgehaal en dit delikaat om die pakkie wat Mia bevat het, toegedraai. "Ons motor is naby die ingang van die park geparkeer. Ons sal julle soontoe neem om warm te word terwyl ons dink oor wat om te doen." Tot sy verbasing het Liede nie geprotesteer nie. Miskien was sy te moeg om weerstand te bied, of miskien het sy die opregtheid in sy woorde herken. Versigtig het Riaan haar gehelp om op te staan en opgemerk hoe broos en uitgeput sy gelyk het. Sine het die klein verslete rugsak wat langs die jong vrou gelê het, blykbaar die enigste bagasie wat sy besit het, opgetel en Liede se vrye hand natuurlik vasgehou, asof hulle ou bekendes was. "My pappa is superryk en het 'n reuse huis hier in Dullstroom," het Sine gesels terwyl hulle haastig gestap het onder die reën wat sterker geword het. "Ons het warm sjokolade, warm komberse en selfs 'n kaggel. Mamma het altyd gesê dat mense help die belangrikste ding in die wêreld is, weet jy. Sy was 'n dokter en het baie mense gered. Sy het siek geword en hemel toe gegaan, maar sy sou daarvan gehou het om jou en Mia te ontmoet." Riaan het Lize langs hom sien verstram toe sy die meisie se woorde hoor. "Sine is reg oor een ding," het hy sag gesê. "Ons het 'n huis hier naby en hulpbronne om te help. Sonder verpligtinge of voorwaardes. Net 'n droë plek vir julle om warm te word terwyl ons oor die volgende stappe dink." Die swart Mercedes-Benz gly wat naby die park geparkeer was 'n vesting van gemak teen die ongenadige weer van die Mpumalanga Hoëveld. Riaan het die verhitting op die maksimum aangeskakel sodra almal ingeklim het,
en in die terugspieël gesien hoe Lise sigbaar ontspan toe die warm lug deur die voertuig begin sirkuleer. Sine het onophoudelik op die agtersitplek gesels, langs die jong ma gesit, gefassineer deur die klein pakkie in haar arms. Kan ek aan haar handjie raak, het Sine gevra, terwyl sy vorentoe geleun het om die baba beter te sien. Lide het vir 'n oomblik gehuiwer, maar het uiteindelik geknik. Delikaat het sy die geïmproviseerde kombersie met Riaan se serp 'n bietjie verder weggeskuif, wat 'n piepklein handjie onthul het wat Sine met byna godsdienstige eerbied aangeraak het. Sy is so klein, het die meisie verwonderd gefluister. Hoe pas sulke klein naels? Sy lyk soos 'n regte poppie. 'n Diskrete glimlag, die eerste sedert hulle haar ontmoet het op Lide se lippe verskyn. Ek dink elke dag dieselfde, het sy beken. Riaan het die toneel in die terugspieël dopgehou terwyl hy desperate oproepe gemaak het. Sy persoonlike assistent het reeds 3 luukse hotelle in die dorpie gekontak, maar almal was heeltemal vol weens die winterfees. Die gesinsondersteuningssentrum het bevestig wat Lide gesê het, daar was geen plekke beskikbaar nie. Minder bekende gastehuis het 'n kamer gehad, maar het weens interne beleid nie pasgebore babas aanvaar nie. Terwyl hy nog 'n nommer geskakel het Riaan opgemerk hoe Mia se natuurlike kleur blykbaar teruggekeer het. Haar lippe was nie meer pers nie, en sy het rustig geslaap, nou beskerm teen die koue. Lide het ook minder gespanne gelyk, hoewel die uitputting in elke lyn van haar jong gesig gegraveer was. Jy het gesê jy kom van waar, het Riaan gevra, terwyl hy die foon op luidspreker gesit het en gewag het vir die oproep om beantwoord te word. Durban, het Lise geantwoord. Maar ek het 3 jaar gelede suidwaarts gekom om my pediatriese verpleegkunde residensie te doen. Die inligting het Riaan verras. Daardie brose jong vrou wat hulle in die park gevind het, was 'n gesondheidswerker. Die vraag wat in sy gedagtes gedraai het, was, hoe het 'n opgeleide verpleegster haweloos beland met 'n pasgebore baba in die koue van Dullstroom? Die oproep is uiteindelik beantwoord, maar soos die vorige oproepe, het dit in nog 'n negatiewe antwoord geëindig. Daar was geen kamers beskikbaar in enige ordentlike hotel of gastehuis in die dorpie nie. Die hoë winterseisoen het Dullstroom in 'n vyandige gebied verander vir enige iemand wat nie besprekings of geld gehad het om die opgeblaaste daaglikse tariewe te betaal nie. Lise het Riaan omgedraai om haar direk aan te kyk. Ek kan nie vir julle blyplek kry nie. Alles is vol weens die fees. Paniek het vinnig oor die jong vrou se gesig getrek, vinnig vervang deur 'n berusting wat Riaan se hart gebreek het. Dit was die blik van iemand wat reeds nog 'n teleurstelling verwag het. Dis oukei, het sy gemompel en reggemaak om te gaan. Julle was alreeds baie vriendelik. Ek sal die busterminus probeer, miskien kan ek vandag nog na Witbank teruggaan. Nee, het Sine uitgeroep en Lide se arm met verrassende krag vir 'n 7-jarige kind vasgegryp. Julle kan nie na die busterminus toe gaan nie. Dis te koud en Mia is te klein. Papa, hulle kan by ons huis bly, nee. Ons het soveel leë kamers. Riaan het Lide se blik in die terugspieël ontmoet. Die jong vrou het verneder gelyk deur die kind se voorstel, maar daar was ook 'n onmiskembare glans van hoop in haar groen oë. Sine is reg, het hy ferm gesê. Ons het 'n groot huis hier in Dullstroom met verskeie leë gastekamers. Julle kan vanaand daar bly of vir so lank as wat julle nodig het, totdat ons 'n meer permanente oplossing vind. Ek kan dit nie aanvaar nie, het Lise geprotesteer, hoewel sonder veel oortuiging. Julle ken my skaars. Ek kan enige iemand wees. Jy is Lide van Durban, pediatriese verpleegster, en Mia se ma, het Sine met foutlose kinderlogika geantwoord. En julle is koud en honger. Is dit nie, papa? Mamma het altyd gesê dat help nie gaan oor ken nie, maar oor omgee. Lide het haar onderlip gebyt, sigbaar geëmosioneer deur die kind se woorde. Riaan het geweet sy dogter was reg. Annelie het altyd geglo dat 'n persoon se waarde nie in die grootte van haar bankrekening was nie, maar in haar vermoë om 'n hand uit te reik na diegene in nood. Ek beloof dit is net tydelik, het Lide uiteindelik gesê, haar stem byna onhoorbaar. Sodra die weer verbeter en ek kontak kan maak met my voormalige toesighouer in Witbank. Geen druk nie, het Riaan sagkens onderbreek. Ons neem dit stap vir stap. Eers kom ons uit hierdie koue. Hy het die engine aangeskakel en uit die parkeerplek gery, versigtig deur die gladde strate van Dullstroom. Die reën het toegeneem en in 'n ysige storm verander wat die klein toeristedorpie getuister het. Deur die watergordyn het die kleurvolle ligte van die winkels en restaurante vaag gelyk, wat 'n byna droomagtige toneel geskep het.
Gedurende die rit het Sine onophoudelik gepraat oor haar skool, haar gunstelingboeke en hoe sy daarvan gehou het om die winter in Dullstroom deur te bring. Die meisie se onskuldige gesels het blykbaar beide Lise en die klein Mia gekalmeer, wat rustig aanhou slaap het, onbewus van die drama rondom haar. Na 20 minute se ry het die motor 'n privaatpad begin opry wat teen die berggang kronkel. Welige bome het die pad omsoom, totdat die herehuis uiteindelik verskyn het, imposant en tegelyk verwelkomend. Sjoe, het Lise onwillekeurig gefluister toe sy die eiendom sien. Die Botha-huis, soos dit in die streek bekend was 'n indrukwekkende gebou wat elemente van die tradisionele Europese argitektuur van Dullstroom met kontemporêre aanrakinge vermeng het. Groot glasvensters het die buiteligte weerkaats en 'n skoorsteen het rook uitgestoot wat aangedui het dat die kaggel brand. Riaan het onder 'n afdak naby die hoofingang geparkeer. 'n Ouer man met 'n respekvolle voorkoms het hulle dadelik met 'n groot sambreel kom ontvang. "Goeienaand, meneer Botha, mee." Sine het hy formeel gegroet, maar met duidelike toegeneendheid in sy stem. Sy oë het verbasing getoon toe hy Lise en die baba opgemerk het, maar sy gesig het onbewoog gebly. "Meneer Pieterse, dit is Lise en klein Mia," het Riaan voorgestel. "Hulle sal ons gaste wees. Berei asseblief die blou syte vir hulle voor en vra Tannie Martie om iets warms te voorsien om te eet. En kyk of ons nog daardie ekstra wolkomberse in die gangkas het." "Onmiddellik, meneer," het meneer Pieterse geantwoord en hulle na binne begelei. Die binnekant van die herehuis was selfs meer indrukwekkend as die buitekant. 'n Groot ingangsportaal met marmervloere en 'n imposante trap het na die boonste verdiepings gelei. Ten spyte van die duidelike luukse, was daar 'n gesellige atmosfeer, met familiefoto's aan die mure en persoonlike items wat die omgewing minder intimiderend gemaak het. "Kom, ek sal jou wys waar jy gaan bly," het Sine gesê, terwyl sy Lise se vrye hand getrek het. "Die blou syte was waar ouma gebly het as sy ons kom besoek het. Dit het 'n pragtige uitsig oor die dorpie en die vallei." Lise het die meisie soos in 'n trans gevolg, duidelik oorweldig deur die wending in haar situasie. Minder as 'n uur gelede het sy op 'n parkbank gesit, nat en vriesend met haar pasgebore dogter in haar arms, sonder vooruitsigte vir waar om die nag deur te bring. Nou is sy met 'n marmertrap op in 'n herrehuis wat uit 'n film gelyk het. Die blou syte, soos die naam aangedui het, was versier in skakerings van blou en silwer, met 'n koninggrootte bed, 'n klein privaat sitkamer en 'n ruim badkamer met 'n borrelbad. Groot vensters het 'n skouspelagtige uitsig oor die dorpie onder, met sy ligte wat in die reënerige nag geflikker het, gebied. "Die kamer het 'n krib wat myne was toe ek 'n baba was," het Sine uitgeroep, terwyl sy 'n elegante donkerhoutkrib wys wat naby die bed geplaas is. "Meneer Pieterse hou dit altyd reggemaak, omdat my niggies en neefies soms by ons kom kuier." Lise het huiwerig na die krib gestap, die ferm matras en die skoon lakens wat na laventel geruik het, nagegaan. Met byna eerbiedige sorg het sy Mia in die klein bedjie neergelê. Die baba het effens beweeg, maar het aanhou slaap, uiteindelik veilig en warm. Ek weet nie hoe om dankie te sê nie," het Lise gesê, haar stem verstik deur emosie. "Nie nodig nie," het Riaan geantwoord, wat by die deur gestaan en kyk het. "Sine, hoekom gaan jy nie vir Tannie Martie vra om daardie spesiale warm sjokolade vir ons almal te maak nie? Ek is seker Lise sal dit graag wil probeer." Sine het entoesiasties geknik en weggestorm. Toe hulle alleen was, het Riaan opgemerk dat Lise op die punt gestaan het om van uitputting in mekaar te stort. "Daar is skoon, droë klere in die kas," het hy sagkens gesê. "Hulle het aan Sine se ma behoort, maar ek glo dit sal jou pas. Daar is ook 'n badjas in die badkamer. Hoekom neem jy nie 'n warm bad terwyl meneer Pieterse 'n paar dinge vir Mia bring nie? Ons het 'n afdelingswinkel in die dorpie wat tuis aflewer." "Meneer Botha, ek kan regtig nie dit alles aanvaar nie," het Lise geprotesteer, hoewel haar liggaam gelyk het of dit geskree het vir daardie warm bad wat genoem is. "Riaan, asseblief," het hy haar reggehelp. "En ja, jy kan aanvaar. Ek doen niks meer as wat enige ordentlike mens sou doen nie." Lise se groen oë het vol trane geskiet. "Jy sal verbaas wees oor hoeveel ordentlike mense hul gesigte weggedraai het toe ek die afgelope weke hulp nodig gehad het sy bitter gesê. Riaan het 'n knop in sy keel gevoel. "Wel, dan is ek jammer vir die mensdom. Maar nou is jy hier, jy en Mia is veilig, en dis al wat op die oomblik saak maak. Rus 'n bietjie. Ons sal tydens aandete gesels, as jy lus is, of môre, as jy eerder wil slaap. Daar is geen haas nie."
Toe Riaan die deur agter hom toegemaak het, het Liede uiteindelik toegelaat dat die trane vrylik stroom. Dit was trane van verligting, van vrees, van dankbaarheid en van skaamte, alles gemeng in 'n emosionele storm wat sy weke lank onderdruk het. Stadig het sy na die venster gestap en die reën dopgehou wat meedoenloos oor Dullstroom bly val het. Buite het die storm 'n perfekte metafoor gelyk vir die chaos wat haar lewe die afgelope maande geword het. Maar binne daardie mure, vir die eerste keer in 'n lang tyd, het Liede haarself toegelaat om iets te voel wat sy vergeet het bestaan, hoop. Onder het Riaan versiene in die kombuis gekry, besig om Tannie Martie te help om die warm sjokolade voor te berei. Die bejaarde huishoudster, wat al meer as 2 dekades vir die familie gewerk het hom met 'n uitdrukking aangekyk wat nuuskierigheid en goedkeuring gemeng het. Die meisie het my van jou besoekers vertel, het Tannie Martie sag gesê. Enkel maar met 'n pasgeborene, sonder 'n plek om te bly in hierdie aaklige weer. Riaan het geknik, terwyl hy homself voorberei het vir verduidelikings wat hy nie seker was hoe om te formuleer nie. Tannie Martie het geglimlag en hom verras. Tannie Annelie sou trots gewees het sy eenvoudig gesê, voordat sy haar aandag weer op die stoof gevestig het. Baie trots inderdaad. Liede het uit die bad gekom en soos 'n ander mens gevoel. Die warm water het nie net die vuil en koue van haar liggaam afgewas nie, maar dit het gelyk of dit 'n deel van die wanhoop wat haar verteer het, weggedraai het. Toegedraai in die sagte Egiptiese katoenbadjas, het sy haar refleksie in die beslae spieël waargeneem, diep donker kringe onder haar oë, wangbene meer prominent as gewoonlik weens onlangse gewigsverlies, donker hare wat oor haar skouers drup. Sy het vir haarself soos 'n vreemdeling gelyk. Met teensin het sy die enorme ingeboude kas in die kamer oopgemaak. Verskeie vroueklere, almal elegant en skynbaar duur, was volgens kleur en tipe georganiseer. Sy het ongemaklik gevoel om in die klere van 'n vrou wat sy nie geken het nie, haar gasheer se oorlede vrou, te rondsniffel, maar haar eie klere was deurnat en die alternatief sou wees om in 'n badjas te bly. Sy het gekies vir 'n grys sweetpakbroek en 'n vlootblou langmoublouse, die eenvoudigste en gemaklikste stukke wat sy gevind het. Selfs so was die stof sag en van 'n kwaliteit wat sy nooit met haar verpleegstersalaris sou kon bekostig nie, toe sy dit nog gehad het. 'n Sagte gehuil het haar teruggebring na die werklikheid. Mia het wakker geword en gekla, waarskynlik honger. Lize het haar dogter versigtig uit die krib gehaal en haar hart voel knyp van liefde en bekommernis. Die kleintjie was droog, sy het haar doek voor die bad gewissel met items wat meneer Pieterse gebring het, insluitend doeke van die duurste handelsmerk op die mark. "Sjoe, mamma is hier," het sy gefluister, terwyl sy op die leunstoel naby die venster gaan sit het om te borsvoed. Terwyl Mia gulsig geëet het Liede die uitsig oor die dorpie bepeins. Die reën het bedaar en in 'n fyn moetreën verander. Die ligte van Dullstroom het ondergeflikker soos gevalle sterre, wat 'n byna magiese toneel geskep het. 'n Sagte klop aan die deur het haar gedagtes onderbreek. "Liede, kan ek inkom?" Dit was Sine se stem. "Natuurlik, kom in," het sy geantwoord en seker gemaak dat sy behoorlik deur die badjas bedek was. Sine het soos 'n warrelwind ingekom, reeds heeltemal aangetrek en vol energie, terwyl sy versigtig 'n skinkbord gedraai het wat te groot gelyk het vir haar skraal armpies. Daarop was 'n stomende koppie warm sjokolade, 'n paar botterkoekies en 'n klein blommetjie in 'n vaas. "Ek het dit vir jou gebring," het sy trots aangekondig. Tannie Martie het gesê jy moet eet om goeie melk vir die baba te hê. Liede het geglimlag, opreg geraak deur die gebaar. "Dankie, Sine. Dit is baie vriendelik." Die meisie het die skinkbord op die nagtafeltjie neergesit en nuuskierig nader gekom, terwyl sy Mia dopgehou het wat drink. "Hoe kom die melk daaruit?" het sy met die onbevange nuuskierigheid van kinders gevra. Liede het sagkens gelag. As pediatriese verpleegster was sy gewoond daaraan om liggaamsprosesse aan kinders te verduidelik. Wanneer mammas babas het, weet hul liggame dat hulle kos vir die pasgeborene moet produseer. So, die bors maak spesiale melk, perfek vir die baba om sterk en gesond te word. Sine het geknik, gefassineer. "Het my ma my ook so melk gegee?" 'n Knoop het in Liede se keel gevorm. Hoe om 'n kind te antwoord wat haar ma verloor het? "Heel waarskynlik ja," het sy sag geantwoord. Die meeste moeders probeer hul babas borsvoed. Sy was 'n dokter, weet jy, 'n dokter vir kinders met pyn in hul koppe, het Sine voortgegaan, terwyl sy op die rand van die bed gesit het. Sy was baie lief vir babas. Sy sou van Mia gehou het. Liede het gevoel haar oë word klam. "Ek is seker sy sou."
Jou ma sy is onlangs oorlede. Sine het bevestigend geknik. 8 maande. Sy het baie siek geword en toe hemel toe gegaan. Maar voordat sy gegaan het, het sy pappa laat beloof dat ons iemand sou help wat meer nodig het as ons. Ek dink sy het jou en Mia na ons toe gestuur. Uit die hemel, weet jy. Die eenvoud van kinderlogika het Lize met onverwagte krag getref. Die toeval was te groot om geïgnoreer te word, om in daardie park te wees, juist toe daardie familie verbygekom het, in 'n toeristedorpie, waar dit normaalweg onmoontlik sou wees om hulp in die hoogseisoen te vind. Miskien is jy reg, het sy gefluister, meer vir haarself as vir die meisie. Sine het geglimlag, tevrede dat haar teorie bevestig is. Eet die sjokolade voordat dit koud word. Tannie Martie maak die beste warm sjokolade in die hele wêreld, met kaneel en 'n spesiale geheimtjie wat sy vir niemand vertel nie, nie eers vir pappa nie. Lize het die koppie met haar vrye hand geneem en 'n slukkie gedrink. Dit was werklik heerlik, ryk, romerig, met note van kaneel en iets anders wat sy nie kon identifiseer nie. Dit is wonderlik, het sy opreg verklaar. Sine het stralend geglimlag. Aandete sal binnekort gereed wees. Pappa het gesê jy kan hier in die kamer eet as jy te moeg is, maar ek het gesê jy sal saam met ons wil eet, want dit is vervelig om alleen te wees as jy hartseer is. Lize het dit oorweeg. Die idee om 'n formele maaltyd met haar miljoenêr gasheer aan te durf was intimiderend, maar om alleen in die kamer te bly het selfs erger gelyk. Ek sal saam met julle aandete eet, het sy besluit. Ek moet net klaar Mia borsvoed en haar aan die slaap sit. Kan ek kyk, het Sine gevra, haar oë blink van nuuskierigheid. Natuurlik, het Lize geantwoord, terwyl sy besef het hoe baie die meisie 'n vroulike teenwoordigheid in haar lewe moes mis. Jy kan my selfs help om Mia daarna te laat opbreek. Sine het haar hande geklap, verheug oor die verantwoordelikheid. Intussen in die kantoor onder was Riaan aan die telefoon, besig om op 'n lae, maar selfgeldende toon te praat. Ek het daardie inligting so gou as moontlik nodig, Marius. Ja, ek weet dis Saterdag aand, maar dis belangrik. Lize Steyn, verpleegster, waarskynlik opgelei in Durban en met residensie in Witbank. Spesialiteit in pediatrie. Sy moet so tussen 25 en 28 jaar oud wees. Hy het 'n pouse geneem en na die antwoord aan die ander kant geluister. Nee, niks onwettigs nie. Ek wil net haar storie bevestig voordat ek enige meer substansiële hulp aanbied. Jy weet hoe ek met Sine is, ek moet seker wees wie ek in die huis bring. Nog 'n pouse, langer hierdie keer. Dankie, vriend. Ek skuld jou een. En asseblief, wees diskreet. Die dame het al genoeg moeilikheid deurgemaak, sover ek kan sien. Hy het die oproep beëindig en teruggeleun in die leerstoel, terwyl hy sy moe oë gevryf het. Hy wou liewe nie wantrou nie, iets in haar blik het eerlikheid oorgedra, maar jare in die korporatiewe wêreld het hom geleer om nooit besluite te neem wat slegs op intuïsie gebaseer is nie. Hy het feite nodig gehad. Wat hy tot dusver geweet het, was dat 'n gekwalifiseerde pediatriese verpleegster haweloos beland het met 'n pasgebore baba in die winter van Dullstroom. Die storie het nie sin gemaak nie. Gesondheidswerkers is goed betaal, veral in 'n welvarende stad soos Witbank. Iets katastrofies moes gebeur het om haar in daardie situasie te plaas. 'n Sagte klop aan die deur het sy gedagtes onderbreek. Meneer Pieterse het ingekom, sy houding altyd onberispelik. Meneer, die aflewering van die afdelingswinkel het aangekom. Baba artikels soos versoek. Dankie, meneer Pieterse. Vra asseblief iemand om alles na die gastekamer te neem, maar sonder om te pla as ons gas rus. Ek het reeds voorsiening gemaak, meneer, het die butler geantwoord. Hy het vir 'n oomblik gehuiwer voordat hy voortgegaan het. As ek die opmerking mag maak, lyk die jong dame na 'n goeie mens. Die oë lieg nie, soos tannie Annelie altyd gesê het. Riaan het hartseer geglimlag. Annelie en meneer Pieterse het altyd hierdie oortuiging in die aangebore goedheid van mense gedeel, iets wat hy, met sy pragmatisme as entrepreneur, dikwels bevraagteken het. Annelie sou die deure sonder aarseling oopgemaak het, nie waar nie? Sonder die minste twyfel, meneer. En ek moet sê dat Sine stralend is. Ek het haar nog nie so geanimeerd gesien sedert. Sedert Annelie heen gegaan het Riaan voltooi, en die bekende knop in sy bors gevoel wat enige melding van sy vrou vergesel het. Meneer Pieterse het sy kop effens geknik in stil bevestiging. Aandete sal oor 30 minute bedien word, meneer. Moet ek die jong dame inlig?
Sine het dit waarskynlik alreeds gedoen, het Riaan met 'n glimlag geantwoord. Daardie meisie kan nie van 'n baba wegbly nie. Net soos haar ma. Toe meneer Pieterse uitgegaan het Riaan opgestaan en na die venster van sy kantoor gestap. Die eiendom, verlig deur strategies geplaaste ligte, het teen die helling gestrek, met sy goed versorgde tuine en die oordekte, verhitte swembad waarvan Sine so gehou het. Dit was 'n wêreld van voorregte wat min Suid-Afrikaners selfs kon voorstel en wat nou byna opseene gelyk het in vergelyking met Liede se situasie. Die geluid van kinderlag het hom teruggebring na die werklikheid. Toe hy uit die kantoor kom, het hy die geluid tot by die hooftrap gevolg. Bo het Sine in die gang gesit en iets in 'n boek verlese gewys, wat Mia in haar arms gehou het. Die toneel het hom soos 'n fisiese slag getref. Vir 'n vlugtige oomblik het hy Annelie daar gesien, dieselfde houding, dieselfde manier om haar kop te kantel terwyl sy aandagtig na haar dogter se entoesiastiese verduidelikings geluister het. Liewe het selfs 'n vlootblou blouse gedra wat een van Annelie se gunstelinge was. Papa, het Sine uitgeroep toe sy hom opmerk. Lize en Mia gaan saam met ons aandete eet. En het jy geweet Lize is 'n baba suster? Net soos mamma 'n kinderarts was. Riaan het die trap opgestap en sy kalmte herwin. Van naby het Lize 'n ander persoon gelyk, skoon, met haar donker hare nog klam van die bad, geklee in klere wat haar skraal liggaam verrassend goed gepas het. Daar was 'n natuurlike waardigheid in haar houding, selfs terwyl sy 'n baba vasgehou het en geleende klere gedra het. Ek hoop jy is nou gemakliker, het hy gesê en 'n respekvolle afstand gehandhaaf. Baie meer, het Lize geantwoord. Ek weet regtig nie hoe om dankie te sê vir dit alles nie, meneer Bo. Riaan. Nie nodig nie, het hy verseker. Sine is duidelik verheug oor die geselskap. Ek het vir Lize my bostuurboek gewys, het Sine verduidelik. En sy het gesê dat daar in Durban ander diere is wat nie eens hier in die suide bestaan nie. Eendag kan ons besoek, nee papa. Ek was nog nooit in Durban nie. Riaan het geglimlag oor sy dogter se entoesiasme. Eendag, prinses. Nou, kom ons gee vir Lize ruimte om haarself vir aandete voor te berei. Maar ek help haar alreeds, het Sine geprotesteer. Mia het iemand nodig om haar vas te hou terwyl Lize haar hare regmaak. Ek is die beste baba vashouer, is ek nie, Lize? Lize het sagkens gelag. Ja, die beste wat ek nog gesien het. Iets in die interaksie tussen die twee het Riaan diep geraak. Sine, normaalweg gereserveerd met vreemdelinge sedert haar ma se afsterwe, het onmiddellik met Lize en die baba kontak gemaak. In daardie geval sal ek vir julle 3 wag vir aandete, het hy met 'n glimlag toegegee. Toe hy die trap afstap, het Riaan 'n vreemde ligtheid gevoel wat hy maande laas ervaar het. Die huis, wat groot en leeg gelyk het sedert Annelie se vertrek, het skielik weer lewe gekry. Sy foon het in sy sak vibreer. Dit was 'n boodskap van Marius, voorlopige inligting bevestig, Lize Steyn, 27 jaar oud, pediatriese verpleegster, met onderskeiding gegradueer aan die Ikin residensie by die Algemene Hospitaal Witbank tot onlangs. Uitstekende professionele verwysings. Volledige leer sal môreoggend gestuur word. Riaan het 'n sug van verligting geslaak. Ten minste was hierdie deel van die storie waar. Sy intuïsie oor die jong vrou was korrek, sy was presies wie sy beweer het sy is. Maar dit het net die misterie verdiep, wat het gebeur om haar tot daardie desperate situasie te reduseer. Die eetkamer van die Botha-huis was 'n skouspel op sy eie. 'n Soliede jacaranda houttafel het maklik 12 mense gehuisves, hoewel dit vanaand vir slegs 3 gedek was. Kristalkandelare het van die hoë plafon gehang en 'n sagte lig oor die fyn porselein en silwer eetgerei gewerp. Deur die wye glasvensters kon 'n mens die nag van Dilstroom sien, besaai met verre ligte. Lize het die vertrek binnegekom terwyl sy Mia in die een arm gehou het en deur Sine aan die ander gelei is, wat geanimeerd oor die skilderye aan die mure gesels het, almal oorspronklike werke van bekende Suid-Afrikaanse kunstenaars, soos die meisie met duidelike trots verduidelik het. Hierdie een is van Irma Stern. Dit was 'n geskenk wat pappa vir mamma gegee het toe ek gebore is, het Sine na 'n doek gewys wat kinders uitbeeld wat speel. En daardie een is van Gerard Sekoto, mamma was mal daaroor. Riaan het reeds regop gestaan naby die hoof van die tafel, geklee in gemaklike, maar duidelik duur klere in linnebroek en katoenhemp wat waarskynlik meer gekos het as die huur van Lize se laaste woonstel in Witbank. Sine, laat ons gas asemhaal, het hy met 'n glimlag gesê, terwyl hy 'n stoel vir Lize uittrek. Jy kan jou les in Suid-Afrikaanse kunsgeskiedenis na aandete voortsit.
Maar Lise hou van my verduidelikings, het Sine geprotesteer, terwyl sy haar arms in geveinsde verontwaardiging gekruis het. Is dit nie, Liede? Ek hou van jou verduidelikings, het Liede bevestig, terwyl sy versigtig gaan sit het, steeds Mia vasgehou het, wat rustig geslaap het. Jy weet baie van kuns vir iemand so jonk. Sine het tevrede geglimlag en op haar eie stoel geklim. Meneer Pieterse het stilweg verskyn met 'n pragtige rietwiegie, uitgevoer met sagte stof. Ek het gedink klein Mia sal hier gemakliker wees tydens aandete, het die butler gesê. Dit was me. Sine sin toe sy 'n baba was. Dit was die soldergebere, maar is nou heeltemal skoon en met nuwe lakens. Dankie, het Lise geantwoord, gemotiveerd deur hierdie verdere gebaar van vriendelikheid. Versigtig het sy Mia in die wiegie geplaas, wat strategies langs haar stoel geplaas is. Tannie Martie, die huishoudster met grys hare en 'n vriendelike gesig, het die maaltyd begin bedien. 'N rommerige cappelletti-sop as voorgereg, gevolg deur 'n vingerrisotto met filet mignon medaljes in rooi wynsous. Lise kon nie onthou wanneer sy laas iets so heerlik geëet het nie. So, Liede, het Riaan begin terwyl hulle die voorgereg geniet het. Sine het genoem dat jy 'n pediatriese verpleegster is. Ja, het sy bevestig, terwyl sy haar lepel neergesit het. Ek het aan die Universiteit van KwaZulu-Natal gegradueer en my pediatriese verpleegkunde-residensie by die Algemene Hospitaal Witbank gedoen. 'n Bewonderenswaardige loopbaan, het Riaan opgemerk. Wat het jou na die suide gebring, so ver van Durban? Lise het 'n sluk water geneem, asof sy tyd probeer wen het om haar gedagtes te orden. Die residensie in Witbank is een van die mees gerespekteerde in die land op die pediatriese gebied, het sy verduidelik. Baie mededingend. Toe ek aanvaar is, het ek nie 2 keer gedink nie, selfs al het dit beteken om my familie agter te laat. Dit moes moeilik gewees het Riaan opgemerk. Maar dit was die moeite werd. Ten minste tot. Haar stem het gebreek en sy het instinktief na die wiegie gekyk waar Mia geslaap het. Sine, wat Liede se ongemak opgemerk het ingegryp met die tipiese abrupte onderwerpverandering wat net kinders natuurlik kan doen. Het jy geweet my pappa het 'n privaat vliegtuig? Dis klein maar baie cool. Ons vlieg daarmee as ons ouma in Johannesburg besoek, het sy uitgeroep, terwyl sy haar beentjies onder die tafel geswaai het. Liede het haar oë groot gemaak, opreg beïndruk. Sine, het Riaan haar sagkens tereggewys, dis nie beleefd om oor sulke dinge te praat nie. Hoekom? Dis waar, het Sine aangedring. En ons het ook 'n strandhuis in Plettenbergbaai en 'n woonstel in Nieuw-Iork. Mamma was mal daaroor om Broadway vertonings te gaan kyk. Riaan het sy keel skoongemaak, sigbaar ongemaklik met die onverskillige blootstelling van sy rykdom. Liede het sy verleentheid opgemerk en liggies geglimlag. Dit is oukei, het sy verseker. Sine deel net oor haar lewe soos kinders doen. Ek voel nie beledig nie. Riaan het sigbaar ontspan. Dankie vir die begrip. Sine besef soms nie hoe hierdie dinge verander kan klink nie. Kinders het hierdie reinheid, het Lise opgemerk. Dis hoekom ek pediatrie gekies het. Hulle is eerlik sonder sosiale filters. As hulle van jou hou, wys hulle dit, as hulle nie hou nie, maak hulle dit ook duidelik. Daar is geen speletjies of bybedoelings nie. As 'n pediatriese verpleegster moes jy baie daarvan gesien het Riaan opgemerk, opreg geïnteresseerd. Liede se gesig het opgehelder. Toe sy oor haar beroep gepraat het alle uitputting en spanning blykbaar vir 'n oomblik verdwyn. Pediatrie het sy uitdagings, maar die belonings is onvergelykbaar, het sy met duidelike passie gesê. Om 'n kind te sien herstel, weer te glimlag na dae van pyn, daar is geen beter gevoel in die wêreld nie. Mamma het dieselfde gesê, het Sine uitgeroep met haar mond vol risotto. Sy was super bly as die kinders beter geword het van die pyn in hul koppe. Riaan het hartseer geglimlag. Annelie was 'n pediatriese neurochirurg. Gespesialiseer in kinders se breingewasse. 'n Uiters moeilike spesialiteit, het Lise opgemerk, beïndruk. Jou vrou moes 'n buitengewone dokter gewees het. Die beste, het Riaan bevestig, sy oë vir 'n oomblik verlore in herinneringe. Sy het soveel lewens gered, maar uiteindelik 'n swaar stilte het oor die tafel geval. Sine, verbasend sensitief vir haar ouderdom, het haar pa se hand geneem en dit vasgedruk. Mamma het baie vinnig siek geword, het die meisie vir Liede verduidelik, met die kenmerkende openhartigheid van kinders. 'n Baie aggressiewe kanker, dit het binne 'n kort tydjie van haar brein na die res van haar liggaam versprei.
Maar voordat sy hemel toegegaan het, het sy pappa 2 dinge laat beloof. Riaan het sy keel skoongemaak, sigbaar geëmosioneer. Sine, miskien wil Liede nie hiervan hoor tydens aandete nie. Dis oukei, het Liede sagkens verseker. As dit nie te pynlik is vir julle om daaroor te praat nie. Die eerste belofte was dat ons gelukkig sou wees, het Sine voortgegaan en haar pa se opmerking geïgnoreer. En die tweede was dat ons iemand sou help wat meer nodig het as ons. Daarom het ek geweet mamma het jou en Mia vandag op ons pad gestuur. Liede het gevoel haar oë word klam. Die kinderlogika het 'n reinheid gehad wat enige verdediging afgebreek het. Sy het opgemerk dat Riaan ook teen sy emosie geveg het, en dit verbloem het deur 'n slukkie wyn te neem. Sine het 'n teorie vir alles, het hy met 'n bewende glimlag opgemerk. Maar hierdie keer moet ek erken dat die toeval merkwaardig was. Dit was nie toeval nie, dit was mamma uit die hemel, het Sine met absolute oortuiging aangedring. 'n Sagte gehuil het uit die wiegie gekom en die oomblik onderbreek. Mia het wakker geword en gekla, waarskynlik weer honger. Lize het dadelik opgestaan om haar te versorg. Verskoon my, sy moet gevoed word, het sy gesê en die baba in haar arms opgetel. Ek kan haar na die kamer neem. Glad nie, het Riaan dadelik geantwoord. Voel vry om haar hier te borsvoed, as dit vir jou gemaklik is. Of ons kan onttrek, as jy privaatheid verkies. Liede het slegs vir 'n oomblik gehuiwer voordat sy weer gaan sit het. Met die vaardigheid wat sy reeds in die 2 weke van moederskap opgedoen het, het sy Mia diskreet geposisioneer om te drink. Julle was alreeds baie vriendelik. Ek sal nie julle aandete onderbreek nie, het sy gesê. Sine het die proses gefassineerd dopgehou. Mia is baie lief, nee. Sy huil min. Ek is gelukkig, het Liede met 'n glimlag erken. Sy huil net as sy honger of ongemaklik is. Sommige babas huil baie meer. En Mia se pa het Sine onskuldig gevra. Is hy ook 'n verpleegster? Sine het Riaan uitgeroep, nou regtig verleë. Dit is baie persoonlik. Liede se gesig het byna onmerkbaar verhard. Dis oukei, het sy met 'n beheerde stem geantwoord. Mia se pa het besluit dat hy nie voorbereid was om 'n pa te wees nie. Hy was 'n chirurgiese resident by dieselfde hospitaal waar ek gewerk het. Riaan het geknik sonder om die onderwerp te druk, maar Sine met haar kinderlike nuuskierigheid het voortgegaan. Hou hy nie van Mia nie? Hoe kan iemand nie van so 'n oulike baba hou nie? Liede het diep asem gehaal. Dit is nie dat hy nie van haar hou nie, Sine. Sommige mense is net nie gereed vir die verantwoordelikhede om 'n kind te hê nie. Dit verg baie opoffering, geduld en liefde. Maar julle was nie getroud nie, het Sine voortgegaan, terwyl sy haar pa se waarskuwende blik geïgnoreer het. Nee, het Liede eenvoudig geantwoord. Ons het ons toekoms saam beplan toe ek uitgevind het ek is swanger. Dit was onverwags. En hy was kwaad, het Sine gevra, hoe langer hoe meer geïnteresseerd in die storie. Sine genoeg, het Riaan ferm ingegryp. Gaan help Tannie Martie asseblief om die nagereg te bring. Met teensin het Sine van haar stoel afgeskuif en na die kombuis gestap. Toe hulle alleen was, het Riaan na Lize gedraai. Ek vra om verskoning vir haar indiskresie. Sy vergeet soms die grense. Geen probleem nie, het Liede verseker terwyl sy Mia in haar arms regskuif. Kinders se vrae kom uit 'n plek van pure nuuskierigheid, nie oordeel nie. Selfs so het Riaan aangedring. Sommige onderwerpe is te pynlik om so direk aan te spreek. Liede het hom vir 'n oomblik dopgehou voordat sy geantwoord het. Mag ek ook iets persoonlik vra? Natuurlik, het hy geantwoord, verras deur die wending. Hoekom help jy ons regtig? Ek weet Sine het die belofte genoem wat aan jou vrou gemaak is, maar daar moet honderde veiliger en minder ingewikkelde maniere wees om behoeftige mense te help as om 'n onbekende met 'n pasgeborene in jou huis te huisves. Die vraag het Riaan onkant betrap. Vir 'n oomblik het hy oorweeg om met een of ander algemeenheid oor liefdadigheid en menslikheid te antwoord, maar iets in Liede se groen, direkte oë het eerlikheid gevra. Toe ek jou op daardie bank sien, Mia in daardie dun kombersie vasgehou het iets binne in my gebreek, het hy beken. Vir 8 maande het ek op outomaties gefunksioneer. Besighede bestuur, Sine versorg, met die lewe aangegaan soos Annelies sou wou hê ek moes. Maar die waarheid is dat ek gevoelloos gevoel het, asof ek net bestaan het, nie geleef het nie. Hy het 'n pouse geneem, op soek na die regte woorde. En toe sien Sine julle. Haar reaksie was so onmiddellik, so opreg. Papa, haar baba vries dood.
Presies met daardie wanhoop, daardie dringendheid. Dit was asof ek Annelie deur haar mond hoor praat het. En op daardie oomblik het ek iets gevoel wat ek maande laas gevoel het, 'n duidelike doel, 'n ooglopende besluit, sonder ruimte vir haar skeling. Liewe het aandagtig geluister, haar oë vas op syne. So, om jou vraag te beantwoord, het Riaan voortgegaan, ek help julle omdat die heelal, om een of ander rede wat ek nie heeltemal verstaan nie, julle vandag op ons pad geplaas het. En omdat ek vir die eerste keer sedert Annelie heen gegaan het, 'n besluit geneem het wat nie uit my berekenende entrepreneurbrein gekom het nie, maar uit die hart. En dit het my weer lewendig laat voel. Die rou eerlikheid van die antwoord het Lise sprakeloos gelaat. Mia het weer in haar arms aan die slaap geraak, tevrede na die voeding. Dankie daarvoor, het sy uiteindelik gesê. Vir die eerlikheid. En vir alles. Die terugkeer van Sine met Tannie Martie, wat 'n indrukwekkende sjokoladenagereg met rooi vrugte gedra het die oomblik van intimiteit verbreek. Maar iets het tussen die twee volwassenes aan tafel verander, 'n wederwysige begrip, 'n erkenning dat albei op verskillende maniere gebroken was en besig was om 'n lewens stuk vir stuk te herbou. Kyk net hoe heerlik, het Sine uitgeroep, haar oë blink na die nagereg. Dis jou spesiale resep, nee, Tannie Martie. Die een waarvan mamma so lief was. Ja, kleintjie, het die huishoudster met 'n sagte glimlag bevestig. Ek het gedink ons gas verdien vanaand iets spesiaals. Terwyl hulle die heerlike nagereg geniet het die gesprek na ligter onderwerpe gevloei. Sine het die grootste deel daarvan gedomineer en oor haar skool, haar vriende en haar gunsteling boeke vertel. Lise en Riaan het af en toe blikke oor die meisie se kop uitgeruil, elkeen het stilweg die onverwagte verbinding wat tussen hulle gevorm het, verwerk. Buite het die reën uiteindelik opgehou. Die helder lig het 'n tapijt van sterre onthul wat oor die berge van die Mpumalanga Hoëveld geskyn het, asof die heelal uiteindelik geglimlag het vir die 4 harte wat in daardie herehuis bymekaar was, elkeen op sy eie manier besig om genesing te soek. Die goue oggendlig het deur die sygordyne van die blou syte gefiltreer toe Lise wakker word. Vir 'n oomblik het sy gedesoriënteerd gevoel, sonder om die luukse kamer waar sy was te herken. Toe het die herinneringe van die vorige dag in 'n stroom teruggekom, die park, die reën, die familie wat haar van wanhoop gered het. Mia het rustig in die krib langs die koninggroote bed geslaap. Liewe het stilweg opgestaan en na die venster gestap, terwyl sy die gordyne effens oopgemaak het. Die uitsig het haar asem weggeslaan, die Dilstroomvallei het ondergestrek, met sy Europese styl huisies ommel deur die tipiese oggendmis van die bergstreek, en in die agtergrond het berge bedek met araucariabome 'n poskaarttoneel geskep. 'n Sagte klop aan die deur het haar bepeinsing onderbreek. "Liete, kan ek inkom?" Sine se kinderlike stem het uit die gang geklink. "Natuurlik, Sine. Kom in." Die meisie het soos 'n warrelwind ingekom, reeds heeltemal aangetrek en vol energie, terwyl sy 'n skinkbord gedra het wat byna groter as sy was. Haar gesig het opgehelder toe sy Liete sien staan. "Goeiemôre. Ek het ontbyt vir jou gebring. Daar is warm kaasbroodjies, vrugte, vars lemoensap en koffie met melk. Tannie Martie het gesê jy moet goed eet vir Mia se melk." Liede het geglimlag, opreg geraak deur die bedagsaamheid. "Dit is baie vriendelik, Sine." "Dankie." Die meisie het die skinkbord op die tafeltjie naby die venster neergesit en gehardloop om Mia in die krib te bespied. "Sy slaap nog," het sy teleurgesteld gefluister. "Baba slaap baie, veral in die eerste maande," het Liede verduidelik, terwyl sy gaan sit het om ontbyt te eet. "Dis hoe hulle groei." Sine het 'n stoel nader getrek en langs Lise gaan sit, terwyl sy haar nuuskierig dopgehou het. "Julle gaan by ons bly, nee?" Die direkte vraag het Lise onkant betrap. "Sine, ons sal net bly totdat ons 'n geskikte plek kry. Jou pa was alreeds baie vriendelik om ons vir een nag te huisves." Die meisie se gesig het in duidelike teleurstelling in mekaar gesak. "Maar hoekom? Die huis is enorm, ons het 'n klomp leë kamers. En ek hou daarvan om 'n baba in die huis te hê. Dit is vervelig om 'n enigste kind te wees." Liede het 'n knop in haar keel gevoel. Hoe om die komplikasies van die volwasse wêreld te verduidelik aan 'n kind wie se logika so direk en rein was? "Dit is nie so eenvoudig nie, liewe kind. Jou pa ken my skaars. En ek het my eie lewe om te herbou. Papa wil hê julle moet bly," het Sine aangedring. "Hy slaap nie goed sedert mamma hemel toe gegaan het nie, maar vanoggend het hy eiers in die kombuis gemaak en gesing." "Hy sing nooit, Liede."
Nooit. Hierdie inligting was onverwags. Lize het probeer om die hitte wat sy in haar gesig gevoel het, te ignoreer. Selfs so, Sine, is daar baie dinge om te oorweeg. Ek moet 'n werk kry, 'n plek net vir ons. Maar jy kan 'n werk soek terwyl jy hier woon, het die meisie met foutlose logika aangevoer. En Mia het 'n warm en veilige plek nodig. Pappa het gesê die winter sal vanjaar nog kouer wees. Voordat Lize kon antwoord, het Mia se sagte gehuil gehoor geword. Die baba het wakker geword en gekla, waarskynlik honger. Lize het dadelik na die krib gegaan en haar dogter in haar arms opgetel. Kan ek help, het Sine gevra terwyl sy van die stoel afgespring het. Ek kan haar vashou terwyl jy koffie drink. Eers moet ek haar borsvoed, het Lize sagkens verduidelik. Daarna kan jy haar vashou, as jy wil. Sine het geknik, tevrede met die wag. Terwyl Lize op 'n leunstoel gesit het om Mia te borsvoed, het die meisie haar oortuigingsveld tog voortgesit. Het jy geweet ons het 'n hele biblioteek in hierdie huis? Met boeke tot by die plafon. En 'n verhitte, oordekte swembad. En 'n klein bioskoop in die kelder. Ons kan saam prinsesfilms kyk en Mia ook as sy 'n bietjie groter word. Lize het geglimlag oor die meisie se entoesiasme. Dit was duidelik dat Sine vroulike geselskap gemis het na die verlies van haar ma. Die idee van 'n huis met 'n verhitte swembad en biblioteek het byna mitologies geklink vir Lize, wie se laaste maande van toenemende ontbering was. Sine, ek sien jy is baie opgewonde, maar volwassenes moet baie dinge oorweeg voordat hulle besluite neem. Geld, werk, verantwoordelikhede. Geld, het die meisie gelag asof Lize iets absurd gesê het. Papa het soveel geld dat hy nie eers weet wat om daarmee te doen nie. Dis hoekom mamma altyd gesê het ons moet ons seëninge deel. 'n Ligte keel skoonmaak by die deur het die gesprek onderbreek. Riaan het daar gestaan, gemaklik geklee in ontwerpersjaans en 'n vlootblou trui, terwyl hy 'n koppie koffie vasgehou het. Hy het uitgerus gelyk en verbasend genoeg, jonger as die vorige dag. Sine, ek soek jou al 3:30, het hy met gefeinste strengheid gesê. Jy moes gesê dat jy ons gas so vroeg sou kom pla. Ek pla nie, het Sine geprotesteer. Ek oortuig Lize dat sy en Mia by ons moet woon. Kyk net hierdie kamer, dis perfek vir hulle. Riaan het sigbaar gebloos. Sine, ons het al daaroor gepraat. Lize en Mia is ons gaste vir so lank as wat hulle nodig het, maar hulle het hul eie lewe. Ons kan nie net vir hulle besluit nie. Ek besluit nie, het Sine aangevoer. Ek wys net al die voordele van ons aanbod. Aanbod. Lize het 'n wenkbrau gelig en direk na Riaan gekyk. Dit was sy beurt om ongemaklik te lyk. Ek sou dit tydens ontbyt genoem het, maar ek sien Sine het vooruit gehardloop, soos altyd. Die meisie het trots geglimlag. Ek het gesê hy wou hê julle moet bly. Sine, hoekom gaan jy nie Tannie Martie help om daardie spesiale pannekoeke te maak waarvan jy so hou nie, het Riaan voorgestel. Ek moet met Lize oor volwasse sake praat. Volwasse sake is vervelig, het Sine gemompel, maar het gehoorsaam. Voordat sy uitgegaan het, het sy langs Lize gestop en hard genoeg gefluister, sodat Riaan dit kon hoor. Hy het vanoggend in die kombuis gesing. Dink daaroor. Toe hulle alleen was, het 'n ongemaklike stilte in die kamer gehang. Riaan het respekvol by die deur gestaan terwyl Lize klaar Mia geborsvoed het. Verskoon my vir die inbraak en Sine se oormatige entoesiasme, het hy uiteindelik gesê. Sy het moeilikheid met grense sedert ons Annelie verloor het. Nie nodig om verskoning te vra nie, het Lize verseker, terwyl sy Mia regskuif om op te breek. Sine is lieflik. Haar spontaniteit is verfrissend na alles. Riaan het die kamer binnegekom en op die stoel gaan sit wat Sine beset het. Oor wat my dogter gepraat het, ek wil regtig vir julle twee die geleentheid bied om vir 'n rukkie hier te bly. Nie uit liefdadigheid nie, het hy vinnig bygevoeg, maar omdat dit prakties sin maak. Lize het hom versigtig dopgehou. Prakties sin? Ja. Jy het 'n veilige plek nodig om jou met Mia te vestig terwyl jy jou professionele en persoonlike lewe herorganiseer. En ons? Hy het 'n vaag gebaar gemaak wat gelyk het of dit die hele huis omvat, het baie meer ruimte as wat twee mense nodig het. Hierdie syte het die meeste van die tyd leeg gestaan. Lize het haar onderlip gebyt, verdeel tussen trots en praktiese noodsaaklikheid. Dit is baie vrygewig, maar ek kan nie so iets aanvaar sonder om iets in ruil te bied nie. Ek is nie die soort persoon wat. Ek weet, het hy sagkens onderbreek. Ek bied nie eensydige liefdadigheid aan nie.
Eintlik sou jy ons 'n guns doen. Sy het hom skepties aangekyk. Guns? Sine het nie goed aangepas sedert ons Annelie verloor het nie. Haar punte het gedaal, sy het gereelde nagmerries en sy weier om met die kinderpsigoloog te praat. Maar sedert gister, hy het gehuiwer asof hy na die regte woorde gesoek het. Sedert julle aangekom het, is dit asof 'n lig weer in haar aangegaan het. Vir die eerste keer in 8 maande is sy opreg opgewonde oor iets. Lise het die inligting in hom opgeneem, ontroer. Professioneel as pediatriese verpleegster het sy geweet hoe verwoestend moederlike verlies vir 'n kind kon wees. Tog het sy aangevoer, sou dit 'n tydelike oplossing wees. Uiteindelik moet ek ons eie pad vind. Sekerlik het Riaan saamgestem. Ek stel nie 'n permanente reëling voor nie, net 'n wedersyds voordelige vennootskap terwyl jy jouself herstel. Dak en veiligheid vir jou en Mia, 'n positiewe vroulike teenwoordigheid vir Sine. Lise het die voorstel ontleed terwyl sy Mia gewieg het, wat weer aan die slaap geraak het. Die aanbod was aanloklik, meer as aanloklik, dit het byna wonderbaarlik gelyk gegeewe haar desperate situasie van die vorige dag. Tog het iets haar gepla. Jy ken my skaars, het sy uiteindelik gesê, en die woorde herhaal wat sy voorheen gebruik het. Hoe kan jy my so vertrou dat jy my 'n plek in jou huis aanbied? Naby jou dogter. Riaan het liggies geglimlag. Kom ons sê ek het my huiswerk gedoen. Lide het haar oë vernou. Wat beteken dit? Dit beteken dat ek, soos enige verantwoordelike pa, jou geloofsbriewe nagegaan het hy sonder doekies omgedraai erken. Lise Steyn, 27 jaar oud, met onderskeiding gegradueer aan die Iken, residensie in pediatriese verpleegkunde by die Algemene Hospitaal Witbank, waar sy as een van die belowendste in die span beskou is. Lise het bleek geword. Jy het my verlede ondersoek. Ek het net bevestig wat jy self vir my gesê het Riaan homself verdedig. Ek het 'n dogter van 7 jaar. Ek kan nie sommer vreemdelinge in die huis inbring sonder om hul stories te verifieer nie. Lise wou beledig voel, maar het die logika agter die aksie verstaan. As 'n enkel pa het Riaan alle reg gehad om versigtig te wees. En wat het jy nog ontdek, het sy gevra met 'n tikkie uitdaging in haar stem. Net die basiese, het hy geantwoord. Jou onberispelike professionele geskiedenis en paar akademiese toekennings. Niks oor jou huidige persoonlike situasie of hoe jy op daardie parkbank beland het nie. Lide het haar blik weggedraai en op die landskap deur die venster gefokus. Dit was regverdig, het sy veronderstel. Hy het die deure van sy huis oopgemaak, hy het verdien om te weet met wie hy te doen gehad het. Wil jy weet hoe 'n gekwalifiseerde verpleegster haweloos beland het met 'n pasgebore baba, het sy met 'n beheerde stem gevra. Net as jy dit wil deel, het Riaan sagkens geantwoord. Lide het diep asem gehaal. Die storie was te pynlik, te skaamvol, maar miskien was dit nodig om vertroue te vestig. Ek het Jackies ontmoet tydens my residensie, het sy begin. Hy was 'n kardiotorakale chirurgiese resident, briljant, ambisieus. Ons het vinnig verlief geraak, of ten minste, ek het gedink ons het verlief geraak. Sy het 'n pouse geneem en haar gedagtes georganiseer. Toe ek uitvind ek is swanger, was dit 'n skok vir ons albei. Dit was nie in die planne nie, veral nie in die middel van ons residensies nie. Maar ek het besluit om met die swangerskap voort te gaan. Jacques wel, hy het gesê hy sou my ondersteun, hoewel hy duidelik teesinnig was. Riaan het aandagtig geluister sonder om te onderbreek. Die swangerskap was van die begin af moeilik. Ek het ernstige hiperemese gravidarum gehad, konstante braking, dehydrasie, uiterste swakheid. Ek moes verskeie kere in die hospitaal opgeneem word, wat my prestasie in die residensie beïnvloed het. Jacques het geleidelik wegbeweeg, altyd te besig met dienste en operasies om my na die voorgeboortelike afsprake te vergesel. Lise het Mia in haar arms reggeskuif voordat sy voortgegaan het. In die 7de maand het ek preeklampsie ontwikkel. My bloeddruk het tot gevaarlike vlakke gestyg. Die dokters het besluit op 'n noodkeisersnee om my lewe en die van Mia te red. Sy is prematuur gebore met slegs 32 weke. Haar stem het effens gebreek, die herinnering nog vars en pynlik. Mia moes byna 2 weke in die neonatale intensiewe sorgeenheid bly. Die mediese koste het vinnig opgestapel, my mediese fonds het nie alles gedek nie, en Jacques hy het eenvoudig verdwyn. Hy het 'n boodskap gelos waarin hy gesê het dat hy nie voorbereid was vir alles dit nie, en dat hy op sy loopbaan moes fokus. Hy het my nommer geblokkeer en uit die woonstel getrek wat ons gedeel het.
Riaan het onbewustelik sy vuiste gebal, maar het stil gebly. Ek het 'n paar spaargeld gehad, maar dit is vinnig verteer deur die mediese rekeninge en die onbetaalde verlof wat ek moes neem. Toe ek met my ontslaan is, kon ek nie die huur betaal nie. Die eienaar het 'n sperdatum gegee, maar toe ek nie die verbintenis kon nakom nie, is ek uitgesit. Lize het diskrete traan afgevee wat gedreig het om te val. Ek het probeer om my familie in Durban te kontak, maar die verhoudings is gespanne sedert ek besluit het om suidwaarts te kom. My ma sy is baie tradisioneel. Sy het nie die swangerskap buite die huwelik goedgekeur nie, en gesê dit was 'n skande vir die familie. Sy het diep asem gehaal voordat sy voortgegaan het. Ek het die afgelope weke in 'n munisipale hostel in Witbank deurgebring, maar met die winterfees het hulle die ruimte nodig gehad vir toeriste wat sonder verblyf was. Ek het my laaste geld gebruik om 'n buskaartjie na Dullstroom te koop en gedink ek sou miskien hulp by die plaaslike parogie kon kry. Maar toe ek aankom, het ek ontdek dat die kerk se skuiling ook vol was. Die storie was selfs erger as wat Riaan hom voorgestel het. 'n Gekwalifiseerde professionele persoon gereduseer tot byna armoede deur omstandighede buite haar beheer, mediese komplikasies, 'n onverantwoordelike vennoot, 'n gebrekkige ondersteuningsstelsel. En dis hoe ons op daardie bank beland het Lize afgesluit, haar stem nou stewiger. Ek het pas mee geborsvoed en het probeer besluit wat om te doen toe dit begin reën het. En toe het julle verskyn. 'n Swaar stilte het oor die kamer geval. Riaan het die storie verwerk terwyl Lize Mia se gesiggie sagkens streel, asof sy troos by haar dogter gesoek het. "Dankie dat jy dit gedeel het," het hy uiteindelik gesê. "Ek weet dit was nie maklik nie." "Dit was nie," het sy saamgestem. "Maar jy het verdien om te weet wie jy onder jou dak huisves." Riaan het opgestaan en na die venster gestap, terwyl hy na die vallei onder gekyk het. "My aanbod bly staan," het hy na 'n oomblik gesê. "Trouwens, ek is nou nog sekerder daarvan. Jy is presies die soort persoon wat Annelie sou wou gehelp het, iemand wat, ten spyte van alle teenspoed, haar waardigheid behou het en haar dogter se welstand bo alles geplaas het." 'n Week het verloop sedert daardie oggendgesprek in die gastekamer. Die winter in Dullstroom het verskerp, met selfs kouer temperature en oggendryp wat die herehuis se tuine in byna magiese landskappe omskep het. Lize het Riaan se voorstel aanvaar, hoewel met duidelike voorwaardes wat sy self gestel het. Sy sou net bly totdat sy 'n werk en die vermoë kon kry om haarself en Mia te onderhou, en sou op een of ander manier bydra tot die huishoudelike uitgawes sodra dit moontlik was. Daardie Saterdagoggend was sy in die ruim kombuis van die herehuis, terwyl sy tannie Martie dopgehou het wat tuisgebakte brood voorberei het, terwyl sy Mia in die pas aangekoopte babasitplek gewieg het. Sine het aan die tafel gesit en gekonsentreerd geteken wat 'n familieportret gelyk het. "Kyk net hoe mooi werk hierdie gis," het tannie Martie opgemerk, terwyl sy die deeg wys wat onder 'n skoon vadoek groei. "Kos het sy eie lewe, my kind. Jy moet sy tyd respekteer." Lieve het geglimlag en die eenvoudige wysheid van die huishoudster waardeer. Die afgelope dae het sy in tannie Martie 'n soort moederfiguur gevind wat sy lank gemis het, prakties, liefdevol en vol nuttige raad oor babas. "Lize, kyk my tekening," het Sine uitgeroep, terwyl sy die papier oplig. "Dis ons by die swembad. Ek, jy, Mia en pappa en familie." Lize se hart het geknyp. Sine het vinnig geheg geraak aan die idee dat sy en Mia permanente toevoegings tot die Botha-familie was, ten spyte van al die verduidelikings oor die tydelike aard van die reëling. "Dis baie mooi, Sine," het sy diplomaties geantwoord. "Jy het die blou van die swembad goed vasgevang. Ek gaan dit vir pappa wys. Hy is in die kantoor aan die telefoon, maar hy het gesê hy sal my daarna skaatsry toe neem." "Jy kom ook, nee?" "Ek dink nie hierdie keer nie," het Lize geantwoord. "Mia is nog te klein vir baie koue omgewings en ek moet 'n paar trips organiseer om aan hospitale in die streek te stuur." Sine se gesig het duidelike teleurstelling getoon. "Maar dit gaan so lekker wees. En Mia kan by tannie Martie bly, nee." Voordat Lize kon antwoord, het tannie Martie ingegryp. "Sine, liewe kind, Lize moet regtig hierdie belangrike papiere organiseer. Dis hoe verantwoordelike volwassenes optree. Maar wat dink jy, as jy terugkom van die skaatsry, maak ons almal saam daardie warm sjokolade met malva lekkers waarvan jy so hou. Ek kan Lize die geheime resep leer." Die meisie se gesig het weer opgehelder. "Goed. Ek sal vir pappa vertel." En sy het na die kantoor gehardloop. "Dankie," het Lize vir die huishoudster gefluister toe Sine ver genoeg was. "Sy is volhardend.
Net soos haar ma, het Tannie Martie opgemerk, terwyl sy nostalgies geglimlag het en die deeg geknie het. Tannie Annelie was so, as sy iets in haar kop gekry het, was daar niemand wat haar van die idee kon afbring nie. Werk jy al lank vir die familie, het Lize gevra, nuuskierig oor die geskiedenis van daardie huis en sy inwoners. 23 jaar, het die huishoudster met trots geantwoord. Ek het hier aangekom toe meneer Riaan nog ongetroud was. Ek het Tannie Annelie sien ontmoet, ek het hulle sien verlief raak, trou, hierdie ryk bou. Ek het sien gebore word en haar eerste tree in hierdie kombuis sien gee. Haar verrimpelde gesig het versag met die herinneringe. En ek het Tannie Annelie sien heengaan, so jonk. En onreg, as jy my vra 'n dokter wat soveel lewens gered het, maar nie haar eie kon red nie. Liede het gevoel haar oë word klam. Sien het my vertel dat dit baie vinnig gebeur het. 4 maande van diagnose tot die einde, het Tannie Martie bevestig, terwyl sy haar stem verlaag het. Glioblastoma multiforme, die aggressiefste tipe breingewas. Die ironie het niemand ontgaan nie, 'n neurochirurg wat in kinders se breingewasse gespesialiseer het self aan een geswig. Dit moes verwoestend gewees het vir almal, het Lize opgemerk. Dit was asof die lig in die huis skielik uitgedoof is, het die huishoudster saamgestem. Meneer Riaan, ek het hom nooit weer regtig sien glimlag nie. Tot verlede week. Liede het gebloos en die insinuasie verstaan. Tannie Martie, dit is glad nie wat u dink nie. Ons is net 2 gebroke mense wat probeer om voort te gaan. Die bejaarde vrou het enigmaties geglimlag terwyl sy die deeg in die oond gesit het. Ek dink niks, my kind. Ek kyk net. En wat ek sien is dat, sedert jy en hierdie prinsesie aangekom het, sy het Mia se wangetjie sagkens gestreel, daar meer lewe in hierdie huis is. Voordat Lize kon antwoord, het Riaan die kombuis binnegekom met Sine wat aan sy been vasgeklou het en gelag het. Goeiemôre, dames, het hy vrolik gegroet. Hy het gemaklike klere gedra, jeans en 'n katoenhemp wat, alhoewel eenvoudig, ontwerpersklere geskree het. Sine lig my in dat daar 'n warm sjokoladesessie met Malva lekker sal wees wanneer ons terugkom van die skaatsry. Sekerlik, meneer, het Tannie Martie geantwoord. En ek sal die geheime resep vir Lize leer. Skaars voorreg, het Riaan uitgeroep en verbasing voorgegee. Nie eens ek ken hierdie beroemde geheime resep nie. Vroue moet hul geheime hê, meneer Riaan, het Tannie Martie met 'n kniepoog geantwoord. Lize kon nie help om te glimlag oor die ontspanne interaksie nie. Die afgelope dae het sy ontdek dat, ten spyte van al sy rykdom en mag, Riaan 'n byna familiêre verhouding met die oudste werknemers in die huis gehandhaaf het. Lize, is jy seker jy wil nie saam met ons kom nie, het hy gevra. Die skaatsbaan is bedek en verred. Mia kan vir 'n paar uur by Tannie Martie bly. Vir 'n oomblik was Lize in die versoeking. Sy kon nie onthou wanneer sy laas iets net vir die pret gedoen het nie. Maar die verantwoordelikheidsin het oorgeneem. Dankie, maar ek moet regtig my professionele lewe organiseer, het sy geantwoord. Ek het reeds na 3 hospitale in Dullstroom en 2 in Graskop gestuur, maar ek moet 'n meer gedetailleerde dekbrief vir die Algemene Hospitaal Dullstroom voorberei. Hulle het 'n pos in pediatrie wat perfek sou wees. Riaan het geknik, begripvol. Natuurlik. Maar weet dat die aanbod oop bly as jy van plan verander. Na ontbyt het Riaan en Sine na die skaatsbaan vertrek en Lize tyd gegee om aan haar professionele dokumente te werk. Tannie Martie het aangebied om vir Mia te sorg, sodat Lize volkome op die taak kon konsentreer. Sittende in die indrukwekkende biblioteek van die Herehuis, met sy duisende volumes georganiseer in edelhoutrakke wat van vloer tot plafon gestrek het Lize op 'n skootrekenaar getik wat Riaan geleen het. Die dekbrief was byna gereed toe sy 'n sagte klop aan die deur hoor. Mag ek inkom, het meneer Pieterse die butler gevra. Natuurlik, meneer Pieterse, het Lize geantwoord. Die ouer man het ingekom, altyd onberispelik geklee in sy formele uniform, selfs al was dit 'n informele Saterdag. Verskoon my dat ek u werk onderbreek, mejuffrou, maar daar is 'n oproep vir u. Lize het haar voorkop gefrons, verward. Vir my. Niemand weet ek is hier nie. Dit is van die Algemene Hospitaal Dullstroom, het meneer Pieterse verduidelik. Blykbaar het hulle gister u aanlyn ontvang en wil hulle graag 'n onderhoud skeduleer. Lize se hart het vinniger geklop. Dit was vinniger as wat sy verwag het. Natuurlik, ek sal antwoord. Dankie, meneer Pieterse. Die butler het haar na die telefoon in die voorportaal begelei.
Die oproep was kort, maar belovend. Die direkteur van die pediatriese afdeling wou haar maandag om 10:00 ondervra. Toe sy die telefoon neersit, het Liede 'n mengsel van opwinding en angs gevoel. Dit was haar eerste konkrete geleentheid sedert alles in duie gestort het. Goeie nuus blykbaar, het meneer Pieterse opgemerk, wat diskreet op 'n respekvolle afstand gewag het. Uitstekende nuus, het sy bevestig, glimlaggend. Ek het maandag 'n onderhoud. Uitstekend. Meneer Riaan sal baie bly wees om te weet. Hy het groot agting vir u. Liede het gevoel haar gesig word warm. Hy was baie vrygewig. Meneer Riaan was altyd 'n regverdige man, het meneer Pieterse geantwoord. Maar as ek die opmerking mag maak, mejuffrou, sedert u en klein mee aangekom het, lyk hy ligter. Soos voorheen. Dit het gelyk asof daar 'n stilswynde konsensus onder die huispersoneel was dat sy 'n positiewe uitwerking op Riaan gehad het, iets wat haar terselfdertyd gevlei en ongemaklik gemaak het. Meneer Pieterse, weet u waar ek geskikte klere vir 'n werksonderhoud kan kry, het sy gevra en van onderwerp verander. Ongelukkig het ek 'n groot deel van my professionele klerekas verloor toe ek my woonstel haastig moes verlaat. Die butler het gelyk of hy die vraag ernstig oorweeg. Ek glo die elegantse butiek in die middestad sal geskikte opsies hê, mejuffrou. Dit is 'n hoëgehalte winkel, wat deur Tannie Annelie besoek is. Ek verstaan, het Lize geantwoord, en dadelik gedink aan die onbetaalbare pryse wat so 'n onderneming waarskynlik sou hef. Dankie vir die voorstel. Ek sal aanlyn na meer bekostigbare opsies soek. Meneer Pieterse het diskreet sy keel skoongemaak. As u my toelaat, mejuffrou, is daar in die kas van die blou syte 'n stel wat Tannie Annelie vir minder formele professionele afsprake gedra het, 'n vlootblou blader met 'n bypassende formele broek. Ek glo dit sal u perfek pas, met klein aanpassings wat Tannie Martie vandag nog kan voorsien. Liede het haar lip gebyt verdeeld. Om die klere van haar gasheer se oorlede vrou te dra, het te intiem gelyk. Ek weet nie of dit gepas sal wees nie, meneer Pieterse. Tannie Annelie was 'n uiters praktiese vrou, mejuffrou, het die butler met sagte fermheid geantwoord. Sy sou dit as 'n vermorsing beskou het om kwaliteit klere in die kas te hou wanneer dit vir iemand nuttig kon wees. Veral iemand wat, soos sy, haarself toegewy het aan die versorging van kinders. So gestel was die argument oortuigend. In daardie geval, dankie vir die voorstel. Ek sal met Tannie Martie oor die aanpassings praat. 'n Paar uur later het Liede die stel wat meneer Pieterse genoem het, aangepas. Die blader het 'n klassieke en tydlose snit gehad, gemaak van 'n fyn en duursame stof wat sekerlik 'n klein fortuin gekos het. Die broek het slegs 'n klein aanpassing aan die soem nodig gehad, iets wat Tannie Martie, wat ervare naaldwerktalente geopenbaar het, verseker het sy vinnig kon regmaak. Dit pas u baie goed, mejuffrou, het die huishoudster opgemerk terwyl sy die soem van die broek vasgespeld het. Tannie Annelie het goeie smaak gehad. Ek voel nog steeds vreemd om haar klere te dra, het Lize erken. U behoort nie, het Tannie Martie eenvoudig geantwoord. Tannie Annelie was nie geheg aan materiële dinge nie. Sy het geglo dat voorwerpe nuttige doeleindes moes dien. Daarom het sy gereeld klere wat sy nie meer gebruik het nie, geskenk. Sy lyk asof sy 'n buitengewone persoon was, het Lize opgemerk, terwyl sy 'n vreemde verbinding gevoel het met die vrou wat sy nooit geken het nie, maar wie se teenwoordigheid nog elke hoek van daardie huis deurdring het. Dit was sy, het die huishoudster bevestig. En sy sou bly gewees het om te sien hoe haar klere 'n ander professionele gesondheidswerker wat aan kinders toegewy is, help. Die geluid van geanimeerde stemme en lag onder het die terugkeer van Riaan en Sine van die skaatsry aangekondig. Liede het vinnig die formele stel vir gemakliker klere verruil en afgegaan om hulle te ontmoet. Sine het gehardloop om haar te omhels sodra sy haar sien. Liete. Dit was so lekker. Papa het 3 keer geval en almal het gelag. Selfs hy het gelag. Dankie dat jy my oomblik van glorie gedeel het, prinses, het Riaan droogweg opgemerk, maar met 'n opregte glimlag. Sy oë het die van Lize ontmoet. Hoe was jou produktiewe dag? Baie goed, eintlik, het sy geantwoord, onbeheers deur die opgewondenheid. Ek het 'n oproep van die Algemene Hospitaal Dullstroom ontvang. Ek het maandag 'n onderhoud. Riaan se gesig het opgehelder. Dit is wonderlik, Lize. Baie geluk. Ek het geweet hulle sou jou talent vinnig herken. Ek het die werk nog nie gekry nie, het sy onthou, terwyl sy probeer het om die verwagtinge te bedwing. Maar dit is 'n begin.
'n uitstekende begin, het hy beklemtoon. En as jy enigiets vir die onderhoud nodig het, vervoer, aanbevelings sê. Eintlik het meneer Pieterse voorgestel dat ek 'n stel dra wat aan jou vrou behoort het Lise onderbreek, en skielik senuweeagtig gevoel. Tannie Martie maak nou 'n paar aanpassings. Ek hoop jy gee nie om nie. As jy verkies dat ek dit nie dra nie. Glad nie, het Riaan dadelik geantwoord. Annelie sou daarop aangedring het dat jy dit dra. Sy het altyd gesê dat klere wat in die kas gebêre word, gemiste geleenthede is. Dit is presies wat meneer Pieterse gesê het Lise opgemerk, verras deur die toeval. Riaan het nostalgies geglimlag. Hy het Annelie goed geken. Almal hier het 'n stilte vol betekenis het tussen hulle gehang, net onderbreek toe Sine Lise se hand getrek het. Gaan ons nou die warm sjokolade maak? Ek vries dood. Ja, kom ons gaan, het Lise saamgestem, dankbaar vir die afleiding. Tannie Martie gaan my die geheime resep leer. En kan ek help, het Sine entoesiasties gevra. Natuurlik kan jy, klein chef, het Lise geantwoord, terwyl sy na die kombuis gesleep is. Riaan het hulle dopgehou terwyl hulle weggestap het, 'n glimlag het op sy gesig bly hang. Daar was iets in die toneel, Sine wat Lise se hand trek, geanimeerd oor sjokolade en malvalekkers praat, wat sy hart op 'n manier warm gemaak het wat hy lanklaas gevoel het. Terwyl hy hulle na die kombuis gevolg het Riaan by die deur gestop om die toneel wat gevorm het, waar te neem. Tannie Martie wat toesig gehou het terwyl Lise en Sine bestanddele afgemeet en die stomende sjokolade geroer het. Mia het rustig in die babasitplek op die tafel geslaap, onbewus van die opwinding rondom haar. Dit was 'n eenvoudige, byna alledaagse huishoudelike toneel, maar vir Riaan het dit iets verteenwoordig wat hy verloor het, iets wat hy nie eens geweet het hy verlang om te herwin nie. Vir 'n vlugtige oomblik het hy homself toegelaat om te verbeel hoe dit sou wees as hierdie tydelike reëling permanent sou word, as Lise en Mia werklik deel van sy familie sou word, nie uit liefdadigheid of gerief nie, maar uit wederwysige keuse. Die gedagte het hom met sy intensiteit bang gemaak, en hy het dit vinnig weggestoot. Dit was te vroeg, te onvanpas. Lise was kwesbaar, besig om haar lewe te herbou na 'n beduidende trauma. Die laaste ding wat sy nodig gehad het, was dat haar gasheer gevoelens vir haar ontwikkel. Selfs so, terwyl hy Lise dopgehou het wat Sine geleer het om die sjokoladestukkies te breek in plaas daarvan om dit heel in die pot te gooi, kon Riaan nie die gedagte vermy dat die lewe hom dalk 'n tweede kans bied nie, 'n geleentheid om iets moois te herbou uit die gebroke fragmente van die verlede. Die elegante muurhorlosie in die voorportaal van die Algemene Hospitaal Dullstroom het 11:43 gewys toe Lede uit die direksiekamer gestap het, haar hart het vinnig teen haar bors geklop. Sy het die vlootblou stel gedra wat aan Annelie behoort het, perfek aangepas deur Tannie Martie die vorige dag. Haar hare was in 'n professionele bolla vasgemaak, en sy het 'n leer met haar dokumente en sertifiserings gedra. Die onderhoud, oorspronklik geskeduleer vir 30 minute, het byna 2 uur geduur. Ter Annika du Toit, die direkteur van die pediatriese afdeling, was sigbaar beïndruk met haar geloofsbriewe en praktiese ervaring. Nog meer verrassend was toe die dokter haar aan die einde van die gesprek nie net die pos van pediatriese verpleegster aangebied het nie, maar 'n koördineringspos in die neonatale afdeling, 'n pos van groter verantwoordelikheid en gevolglik beter betaal. Ons brei ons neonatale intensiewe sorgeenheid uit, het Annika verduidelik. Ons het professionele persone met die kwalifikasies en sensitiwiteit nodig. Die pos was vir volgende maand gereserveer, maar na 'n gesprek met u en die nagaan van u verwysings, sien ek geen rede om te wag nie. Lise het diep asem gehaal terwyl sy deur die aseptiese gang van die hospitaal gestap het. Haar refleksie in die glasdeure het 'n getransformeerde vrou getoon, selfversekerd, professioneel, baie anders as die desperate figuur van 2 weke gelede, sittende op 'n parkbank met haar pasgebore dogter. Op die parkeerterrein het Riaan in die motor gewag. Hy het daarop aangedring om haar persoonlik na die onderhoud te neem, en aangevoer dat dit praktischer sou wees as om 'n taxi te bel. Mia het by Tannie Martie gebly, wat al hoe meer geheg aan die kleintjie geraak het. Toe Lise in die voertuig klim, het Riaan dadelik haar stralende uitdrukking opgemerk. Volgens jou glimlag lyk dit of ons goeie nuus het hy opgemerk en die engine aangeskakel. Ek het dit gekry, het Lise uitgeroep, onbeheers deur die vreugde. Ek het nie net die werk gekry nie, maar hulle het my die koördinering van die neonatale intensiewe sorgeenheid aangebied. Dit is 'n posisie wat ek normaalweg jare sou neem om te bereik. Dit is fantasties, Lise, het Riaan entoesiasties geantwoord en haar hand kortliks gedruk.
Ek het geweet hulle sou jou waarde herken. Wanneer begin jy? Dis die wonderlikste, het sy voortgegaan, nog besig om haar geluk te verwerk. Ek kan volgende week begin met 'n verkorte aanpassingsperiode. En sy het gehuiwer amper sonder om haar eie woorde te glo, die salaris is feitelik dubbel wat ek in Witbank verdien het. Jy verdien elke sent, het Riaan met oortuiging gesê, terwyl hy die motor uit die parkeerterrein gestuur het. Dit vra vir 'n feesviering. Wat dink jy van middagete by die mooi uitsig? Dit is Sine se gunsteling restaurant met 'n uitsig oor die vallei. Liewe het ingestem, steeds in die wolk van verligting en vervulling. Vir die eerste keer sedert die ingewikkelde swangerskap en Jackie se verlaat, het die toekoms belovend gelyk. Sy kon uiteindelik stabiliteit vir Mia bied en haar finansiële onafhanklikheid begin herbou. Ek moet begin soek na 'n woonstel, het sy opgemerk terwyl hulle deur die boomryke strate van Dullstroom gery het. Met hierdie salaris kan ek iets ordentliks vir myself en Mia vind, selfs met die opgeblaaste pryse in die dorpie. Riaan het stilswygend geknik, maar Liewe het 'n ligte frons op sy voorkop opgemerk wat slegs 'n sekonde geduur het. Natuurlik, het hy uiteindelik geantwoord. Meneer Pieterse ken 'n paar betroubare eiendomsagente in die dorpie. Ek is seker hy kan opsies binne jou nuwe begroting aanbeveel. Iets in die manier waarop hy dit gesê het, te gemaklik, terwyl hy sy blik effens weggedraai het, het Lize laat besef dat die idee van haar vertrek nie met dieselfde entoesiasme as die nuus van die werk ontvang is nie. Die mooi uitsig restaurant het sy naam gestand gedoen. Geleë op die hoogste punt van die dorpie, het dit 'n panoramiese uitsig oor Dullstroom en die vallei wat daaronder gestrek het, gebied. Die rustieke maar elegante dekor met hout en steenelemente het 'n warm en gesofistikeerde atmosfeer geskep. Die matre het Riaan by die naam ontvang en hulle na die beste tafel, naby die venster, begelei. Lize kon nie help om die nuuskierige blikke van die ander kliënte op te merk nie. Duidelik was Riaan Botha, wat saam met 'n onbekende vrou middagete geëet het, iets wat in Klein Dullstroom opmerklik was. Ek voel asof ons dopgehou word, het sy diskreet opgemerk nadat hulle hul bestellings geplaas het. Riaan het geglimlag, gewoond aan die aandag. 'n Klein dorpie. Mense hou daarvan om te spekuleer, veral oor miljoenêr weduwees. En waaroor spekuleer hulle nou, veronderstel ek, het Lize gevra, terwyl sy voel hoe haar gesig warm word. Waarskynlik dat jy my nuwe vriendin is en dat ons iets belangriks vier, het hy met verrassende openhartigheid geantwoord. Wat tegnies, waar is, ons vier jou nuwe werk. Lize het gelag, hoewel sy 'n vreemde tinteling in haar maag gevoel het wat niks met honger te doen gehad het nie. Ek hoop dit veroorsaak nie probleme vir jou nie. Watter soort probleme, het Riaan gevra, opreg nuuskierig. Ek weet nie jou openbare beeld. Wat sal jou vriende, vennote en werknemers dink as hulle jou met 'n onbekende verpleegster sien, 2 weke nadat ons mekaar ontmoet het? Riaan het 'n slukkie wyn geneem voordat hy geantwoord het. Eerstens, jy is nie 'n onbekende verpleegster nie, jy is 'n talentvolle professionele persoon wat pas bevorder is tot 'n leierskapspos nog voordat sy begin het. Tweedens, my openbare beeld is die minste van my bekommernisse. En derdens, hy het 'n pouse geneem en die woorde versigtig gekies, my prioriteit was nog altyd Sine se geluk, nie die kinderstories van die Dullstroom hoë samelewing nie. Die middagete het aangenaam verloop met Lize wat besonderhede van die onderhoud gedeel het en Riaan wat insigte oor die algemene hospitaal gegee het, waarvan, het sy ontdek, hy 'n lid van die bestuursraad was, hoewel hy verseker het dat hy geen invloed op haar aanstelling gehad het nie. Annika is bekend vir haar fel onafhanklikheid, het hy verduidelik. As sy jou die pos aangebied het, was dit uitsluitlik op jou meriete. Toe hulle vroeg in die middag na die herhuis teruggekeer het, is hulle ontvang deur 'n uiters geanimeerde Sine, wat feitelik in Lize se arms gespring het sodra sy deur die deur gestap het. Het jy dit gekry, het die meisie geskree. Tannie Martie het gesê jy sal dit kry. Sy is altyd reg. Lize het gelag en die kind omhels. Ja, ek het dit gekry. En dit is 'n selfs beter pos as wat ek verwag het. Jippie, het Sine gejubel terwyl sy deur die kamer gespring het. Dit beteken dat jy en Mia in Dullstroom gaan bly. Vir altyd en altyd. Lize se glimlag het effens gewankel. Ja, ons sal in Dullstroom bly. Maar ek sal binnekort begin soek na ons eie woonstel, Sine. Die meisie se gesig het dadelik in mekaar gesak, asof iemand 'n skakelaar afgeskakel het. Maar hoekom? Ons huis is reuse. Daar is 'n klomp leë kamers.
Jy en Mia kan hier bly. Kan jy nie, papa? Riaan, wat die toneel met 'n onleesbare uitdrukking dopgehou het sy keel skoongemaak voordat hy geantwoord het. Sine, ons het al daaroor gepraat. Lize en Mia is ons gaste vir so lank as wat hulle nodig het, maar hulle het hul eie lewe. Maar hulle kan hier woon, het Sine aangedring, trane het in haar groot brein oë begin vorm. Mia sal groot word en iemand nodig hê om mee te speel. En jy glimlag meer as Lize naby is, ek het dit opgemerk. Almal het dit opgemerk. 'n Ongemaklike stilte het oor die kamer geval. Lize het gevoel haar gesig brand, terwyl Riaan skielik gefassineer gelyk het deur sy eie skoene. Sine, het die entrepreneur uiteindelik gesê, terwyl hy neergekniel het om op sy dogter se hoogte te wees, hoekom gaan kyk jy nie of Mia reeds van haar middagslaapie wakker geword het nie? Tannie Martie het gesê sy was amper wakker toe ons aangekom het. Die meisie het teesinnig geknik en die trap opgestap, nie sonder om 'n betekenisvolle blik na haar pa te werp nie. Toe hulle alleen was, het Riaan na Lize gedraai, sigbaar ongemaklik. Ek vra om verskoning daarvoor. Sine het moeilikheid met veranderinge sedert ons Annelie verloor het. Nie nodig om verskoning te vra nie, het Lize verseker. Dis natuurlik dat sy geheg geraak het. Kinders van daardie ouderdom vorm vinnig bande, veral na 'n trauma. Riaan het sy hand deur sy hare gevee, 'n gebaar wat Lize reeds as 'n teken van senuweeagtigheid geïdentifiseer het. Die probleem is dat, het hy huiwerig begin, dit is nie net Sine wat geheg geraak het nie. Lize het gevoel haar hart klop vinniger. Wat bedoel jy? Riaan het diep asemhaal, asof hy moed by mekaar skraap. Hierdie 2 weke met jou en Mia hier het iets in hierdie huis verander. Dit het lewe teruggebring na 'n plek wat net gelyk het of dit bestaan het sedert Annelie heen gegaan het. En dit is nie net Sine wat die verskil opgemerk het nie. Lize het nie geweet hoe om te antwoord nie. 'n Deel van haar wou van die gesprek weghardloop, voorgee dat sy nie die implikasies verstaan nie. 'n Ander deel, 'n deel wat elke dag gegroei het, wou aandagtig na elke woord luister. Riaan, asseblief, laat ek klaar praat, het hy sagkens onderbreek. Ek weet dis te vroeg. Ek weet jy begin net jou lewe herbou na 'n verskriklike tydperk. Ek het nie die reg om dinge vir jou nog meer te kompliseer nie. Hy het 'n pouse geneem en die volgende woorde versigtig gekies. Maar dit sal ook oneerlik wees om nie te erken wat aan die gang is nie. Toe Annelie besig was om te sterf, het sy my 2 dinge laat beloof, dat ek Sine sou leer oor die waarde van die deel van ons seëninge en dat ek nie my hart sou sluit vir die moontlikheid om weer gelukkig te wees nie. Lize het gevoel haar oë word klam. Riaan, jy hoef dit nie te sê nie. Jy was ongelooflik vrygewig, maar jy skuld my niks meer as dit nie. Dit gaan nie oor skuld nie, het hy gesê en 'n tree na haar toe gegee. Dit gaan oor wat ek voel as ek jou Sine oor die sterrebeelde sien leer, of as ek jou lag in die kombuis met Tannie Martie hoor, of as ek die delikaatheid waarmee jy vir Mia sorg, waarneem. Dit gaan oor die feit dat ek, vir die eerste keer in 8 maande, uitsien na die dag wat kom, nie net berus om dit te trotseer nie. Lize het gevoel sy is verdeel tussen die emosie van daardie woorde en die vrees vir die implikasies daarvan. Ons het baie verskillende lewens, het sy swak aangevoer. Jy is 'n miljarder entrepreneur, ek is 'n verpleegster wat 2 weke gelede haweloos was met 'n pasgebore baba. Wat sou die mense sê? Mense sal altyd praat, ongeag wat ons doen, het Riaan met 'n hartseer glimlag geantwoord. Die vraag is, moet ons toelaat dat hul menings ons keuses bepaal? Voordat Lize kon antwoord, het hulle haastige voetstappe gehoor wat die trap afkom. Sine het weer verskyn, terwyl sy Mia versigtig in haar klein arms gedra het, te gevolg deur Tannie Martie, wat aandagtig toesig gehou het. Kyk wie het wakker geword, het die meisie trots aangekondig. En sy is honger, Tannie Martie het gesê 'n mens kan weet aan die manier waarop sy haar mondjie beweeg. Die intieme gesprek is onderbreek, maar iets het in die lig tussen Lize en Riaan verander, 'n waarheid wat uiteindelik erken is, al is dit nie heeltemal ondersoek nie. Daardie aand, nadat sy Mia aan die slaap gesit het Lize lank by die venster van haar kamer gebly en die ligte van Dilstroom in die verte dopgehou. Haar hart en haar gedagtes het 'n stil stryd gevoer. Riaan se implisiete voorstel het in die lig gehang as 'n moontlikheid wat tegelyk skrikwekkend en wonderlik was. 'n Sagte klop aan die deur het haar gedagtes onderbreek. Dit was Sine, reeds in haar slaapklere, wat 'n boek vasgehou het. "Mag ek inkom?" "Papa het gesê ek mag vir jou goeienaand sê, as jy nie te moeg is nie."
Natuurlijk kan jy, het Lize geantwoord en vir die meisie geglimlag. Sine het ingekom en op die rand van die bed gesit. Jammer, ek was vroeër vandag kwaad, het sy sag gesê. Papa het met my gepraat. Hy het gesê jy het die reg om jou eie huis te hê, selfs al wil ons baie graag hê jy moet bly. Lize het 'n knop in haar keel gevoel. Ag, Sine. Maar voordat jy besluit, het die meisie voortgegaan, terwyl sy die boek wat sy gedra het, oopgemaak het, wou ek jou iets wys. Dit was 'n fotoalbum. Op die eerste bladsy het 'n glimlaggende vrou met dieselfde amandelvormige oë as Sine 'n pasgebore baba in haar arms gehou. Langs haar het 'n sigbaar jonger en meer ontspanne Riaan met duidelike aanbidding na die twee gekyk. Dit is mamma met my toe ek gebore is, het Sine verduidelik. En dit is die laaste foto's wat ons saam geneem het. Sy het 'n paar bladsye omgeblaai en by meer onlangse beelde uitgekom, Annelie duidelik skraler, maar steeds dapper glimlaggend, terwyl sy Sine in 'n hospitaalbed omhels. Papa hou nie daarvan om na hierdie album te kyk nie, want hy word hartseer, het die meisie voortgegaan. Maar mamma het hom laat beloof dat hy my altyd die foto sou wys, sodat ek haar nooit sou vergeet nie. Lize het gevoel die trane stroom nou vrylik. Jou ma was pragtig, Sine. En sy het duidelik baie lief vir jou gehad. Sy was die beste ma in die wêreld, het Sine met absolute oortuiging verklaar. En weet jy wat sy altyd gesê het? Dat families nie net oor bloed of vanne gaan nie. Dit gaan oor mense wat kies om mekaar lief te hê en te ondersteun, maak nie saak wat gebeur nie. Die woorde het Lize soos 'n weerligstraal getref. Dit was byna identies aan die wat Annelie op haar sterfbed aan Riaan gesê het, soos hy gedeel het. Sine, jy is 'n buitengewone meisie, het Lize gesê en haar styf omhels. Jou ma sou baie trots op jou gewees het. So jy sal mooi daaroor dink, het Sine hoopvol gevra. Oor om hier te bly. Nie as 'n besoeker of omdat jy hulp nodig het nie, maar as familie. Lize het slegs vir 'n oomblik gehuiwer voordat sy geantwoord het, ek beloof om baie mooi daaroor te dink. Nadat Sine uitgegaan het, het Lize lank wakker gebly en die verrassende wendings in haar lewe bepeins. Minder as 'n maand gelede was sy desperaat in 'n hospitaal en is deur haar dogter se pa verlaat. 2 weke gelede was sy haweloos terwyl sy Mia in die koue vasgehou het. 2 uur gelede het sy pas 'n bekentenis van gevoelens ontvang van een van die magtigste mans in die provinsie. Die lewe was te onvoorspelbaar vir rigiede planne, het sy besef. Soms het die grootste seëninge uit die donkerste oomblikke ontstaan. Die volgende oggend het sy vir ontbyt afgegaan, vasbeslote om 'n openhartige gesprek met Riaan te hê. Sy het hom alleen op die stoep gevind, besig om die sonsopkoms oor die berge te geniet terwyl hy koffie gedrink het. Goeiemôre, het sy hom gegroet en op die stoel langs hom gaan sit. Kan ons praat? Riaan het geknik en sy koppie op die tafel neergesit. Natuurlik. Ek het baie gedink oor alles, het Lize begin. Oor hoe ons lewens op so 'n onwaarskynlike manier gekruis het, oor hoe jy en Sine nie net jou huis nie, maar ook jou harte vir my en Mia oopgemaak het. Sy het 'n pouse geneem en haar gedagtes georganiseer. Toe Jackies ons verlaat het, het ek gedink ek sou nooit weer iemand vertrou nie. Ek het mure om myself gebou, vasbeslote om te bewys dat ek alles alleen kon doen. En toe, op die mees desperate oomblik, toe alles verlore gelyk het, het die heelal julle op my pad geplaas. Riaan het aandagtig geluister, sy oë het nooit die van haar verlaat nie. Wat ek probeer sê, is, ek het nog steeds my onafhanklikheid nodig. Ek moet voel dat ek my dogter kan onderhou, dat ek my eie identiteit het bo enige verhouding. Maar terselfdertyd besef ek dat ek nie alles alleen hoef te doen nie. Dat miskien familie regtig gaan oor mense wat bewustelik kies om 'n lewe saam te bou, maak nie saak waar hulle vandaan kom nie. 'n Stadige glimlag het op Riaan se gesig gevorm. Dit klink baie soos iets wat Annelie altyd gesê het. Sine het my gisteraand die fotoalbum gewys, het Lize verduidelik. En het haar ma se wysheid met my gedeel. So, wat stel jy presies voor, het Riaan gevra met 'n glans van hoop in sy oë. Middelweg, het Lize geantwoord. Ek sal die werk by die hospitaal aanvaar, finansiëel bydra soos ooreengekom, en ons sal hier bly. Nie as tydelike gaste of liefdadigheidsprojekte nie, maar as vennote in die bou van hierdie familie. Riaan se gesig het opgehelder. Is jy seker? Ek wil nie hê jy moet op enige manier gedruk voel nie. Ek is seker ek wil probeer, het sy eerlik geantwoord. Ek weet nie waarheen dit ons sal lei nie.
Ek weet nie of wat ek vir jou voel net dankbaarheid is of iets dieper wat nog groei nie. Maar ek weet dat jy en Sine lig teruggebring het in my lewe toe alles donker gelyk het. En ek wil graag teruggee en ook vir julle 'n bietjie lig bring. Riaan het haar hand sagkens geneem. Dis al wat ons kan vra. Een dag op 'n slag om iets betekenisvol saam te bou sonder haas of druk. Een dag op 'n slag het Lize saamgestem en sy hand vasgedruk. Op daardie oomblik het Sine op die stoep verskyn, nog in haar slaapklere, terwyl sy haar slaperige oë gevryf het. Toe sy Lize en Riaan hand aan hand sien, het haar gesig dadelik opgehelder. Julle gaan saam bly, het sy direk gevra, springend van opgewondenheid. Lize en Riaan het vermaakte blikke uitgeruil. Ons is besig om moontlikhede te ondersoek, het Riaan diplomaties geantwoord. En dit beteken dat Lize en Mia by ons gaan woon, het Sine hoopvol aangedring. Ja, het Lize bevestig, glimlaggend toe sy die vreugde op die meisie se gesig sien ontplof. Ons gaan bly. Sine het 'n kreet van geluk geslaak wat waarskynlik die hele buurt wakker gemaak het, en haarself in die arms van die twee volwassenes gewerp in 'n entoesiastiese groepsomhelsing. Ek het geweet. Ek het geweet. Dit was mamma wat julle na ons toe gestuur het. Uit die hemel. Sy hou altyd haar beloftes. Terwyl Sine die huis ingehardloop het, vermoedelik om die nuus met Tannie Martie en Meneer Pieterse te deel, het Riaan vir Lize geglimlag. Dit lyk asof ons nou amptelik verloof is, ten minste in my dogter se oë. 'n Verloving om te probeer, het Lize sagkens reggehelp. Om iets betekenisvol saam te bou, een dag op 'n slag. 'n Verloving om 'n familie te skep, het Riaan saamgestem. Nie gebaseer op bloed of vanne nie, maar op bewuste keuses. Mia se sagte gehuil het deur die babamonitor gekom wat Lize by haar gedra het. Asof dit 'n teken was, het die drie, Riaan, Lize en Sine wat teruggehardloop het toe sy die gehuil hoor, saam opgestap om die kleintjie te versorg. Terwyl Lize Mia uit die krib gehaal het, het sy om hul gevoel deur 'n gevoel van behoort wat sy nooit weer moontlik geag het nie. Terwyl sy na die glimlaggende gesigte om haar gekyk het, het sy 'n diep waarheid verstaan. Soms is die koudste en mees desperate oomblikke van die lewe slegs portale vermom as ondenkbare seëninge. Wat as 'n toevallige ontmoeting in 'n reënerige park begin het verander in die fondament van iets kosbaars en skaars, 'n gekose familie, bewustelik gebou op wederwysige respek en opregte liefde. 'n Familie waar elke lid, ongeag hul oorsprong, hul plek gevind het. En terwyl die oggendson die kamer met sy goue lig gebaai het vier harte gelyktydig ontdek dat die grootste warmte nooit van luukse kaggels of dierverwarmers gekom het nie, maar van heilige beloftes wat getrou nagekom is en liefde wat vrylik, sonder verwagtinge gegee is. Einde van die verhaal. Liewe luisteraars, ons hoop dat die verhaal van Lize, Mia, Riaan en Sine julle harte geraak het. Om hierdie reis van emosies voort te sit, het ons 'n spesiale snitlys voorberei met ewe boeiende verhale. Vind dit hier, deur hier links te klik. As julle van hierdie verhaal oor tweede kanse en gekose families gehou het, moet asseblief nie vergeet om op ons kanaal in te teken en julle like op die video te los nie. Elke dag bring ons unieke verhale wat die kompleksiteit van die lewe en die moontlikhede van 'n nuwe begin ondersoek. Deel julle eie verhale van ontmoetings wat julle lewens vir altyd verander het in die kommentaar. Ons sien daarna uit om elkeen van hulle te lees.